Hierdie boekie van vandag dek 'n paar onderwerpe. Ons gaan ongelukkig nie by alles uitkom nie. So wat ons gaan doen, ons gaan op sekere van hierdie onderwerpe konsentreer en ons gaan dan vir u verwag om die res te voltooi. En wanneer jy klaar is, dui dit aan vir die onderwyser, wanneer die skool weer heropen volgende kwartaal en kyk hoe hulle vir jou kan ondersteun met daardie. So vir vandag gaan ek kyk na die staat van omvattende inkomste. Ek gaan ook kyk na die kontantvloei staat en dan gaan ons 'n bietjie reconciliasie doen. So ons doen 'n bietjie van vraestel 1 sowel as vraestel 2 se inligting. En nou al weet jy dat vraestel 1 dek die maatskappye se inligting. So daar is 4 vrae, ons gaan gou net deur daardie gaan. Daar is definitief 'n vraag oor korporatiewe bestuur, reg? Daar is definitief 'n vraag oor finansiële ontleding. Dit is die aanwysers wat jy moet kan ontleed. Dit wil sê jy moet kan inligting soek en dan jou opmerkings en interpretasie daarvan gee. Dan is daar 'n vraag oor die kontantvloei staat. Dis 'n definitief, want dit is werk wat gedek moet word, reg? So by daardie kontantvloei staat vra hulle gewoonlik vir jou finansiële aanwysers en hier is dit maar nou die berekeningkies van jou aanwysers. En dan natuurlik kan jy of 'n staat van omvattende inkomste kry of 'n staat van finansiële posisie, reg? Of 'n kombinasie van die twee. So moenie vergeet om dit ook deur te gaan nie. En natuurlik behoort jy die twee notas wat gepaard gaan daarmee kan ken. En dit is jou behoue inkomste en jou gewone kapitaal enetjie daar. Reg, jou aandele kapitaal. Reg. Kom ons begin vandag met die staat van omvattende inkomste. Hierdie enetjie sê vir ons dat ons met die staat van omvattende inkomste opstel. Nou ek is seker, jy het dit al reeds gedoen, jy het al voorberei vir Junie, jy het al voorberei vir die September eksamen. Dit is net om daardie klein fynere gedeeltetjies waarmee ons gewoonlik mee sukkel reg te kry. So wat is belangrik hier? Kom ons kyk gou hier. En dit is dat ons die datum, en dit is die einde van die jaar se datum moet kan bepaal. En hulle sê hier, stel die staat van omvattende inkomste vir die jaar geëindig 30 April op. So dit is wat belangrik is. Hierdie gaan vir ons help om berekeningkies te doen. Dan gee hulle vir ons 'n uittreksel van die voorhandsuiweringsproefbalans op 30 April 2023, reg? Dan kyk ons na ons inligting daar. B. Wat gee B vir ons? B gee vir ons die aansuiwerings en addisionele inligting. As ek na nommer 1 kyk, sê dit vir my goedere word verkoop teen 'n winsopslag van 40%. Leerders, hulle gee nie vir jou hierdie vernietie. Daardie winsopslag van 40% op kosprys gaan ergens gebruik moet word. So wat ek wil jy moet doen, jy moet hom vir my gaan onderstreep daar, reg? Of highlight wat jy ook al verkies. So daar het ons 'n winsopslag van 40% op kosprys. Dan kom ons na die tweede netjie. So jy moet nou 'n bladsy reg hê om berekeningkies vir my te doen. 'n Afslag vir voorraad wat totaal beskadig is, is deur die besigheid toegestaan. So die besigheid gee 'n afslag vir goedere wat beskadig is. Die waarde van die voorraad volgens die oorspronklike faktuur ontvang is 12000. Dit was hier die kosprys van hierdie. Ek gaan hom weer lees. Die waarde van die voorraad volgens die oorspronklike faktuur ontvang. Dit wil sê toe ons hierdie goedere aangekoop het, het ons dit aangekoop vir 12000. Ja. Kom ons gaan nou die berekeningkies toe. Hoe gaan ons te werk om hierdie te doen? Ek wil hê jy moet kyk, die winsopslag is 40%. Hierdie goedere waarvoor die besigheid nou 'n afslag gee, was oorspronklik aangekoop teen 12000. Ek gee vir jou so 'n minuut om te bereken en dan gaan ons verder met daardie. Jy gaan hom hier neersit, dit is die 12000 waarvoor dit aangekoop is en ons sê die winsopslag is 40%. En weer eens, ek wil graag hê jy moet vir my jou antwoorde te gee soos jy dit bereken. En ons vra die onderwysers hulp omtrent hierdie om die leerders net so
bietjie te help, nie met die berekening nie, maar waar om jou inligting te kry asseblief. Is daar enige antwoorde al reeds? Nou, gaan dit 'n bietjie tyd te spaar, dis 'n baie eenvoudige enetjie. Kom ons kyk weer, jy het jou 12,000, reg? Wat moet ons bereken? Ons moet die verkoopprys bereken. En hoe gaan ons te werk met hierdie? Ons wil dus die volgende doen. Ons gaan hem weer hier neerskryf, dis jou 12,000, jou kosprys. Ons wil die verkoopprys hê, wat in hierdie geval die 140% gaan wees. Ons het die 100%. Onthou wat ons altyd sê, wat ek wil hê, oor wat ek het. Dit is jou berekeningkie daar. En dit gee vir ons 16,800. Wat het ek gesê, hierdie? Dit is die verkoopprys. Reg, so dis die berekeningkie, graad 12. Wat doen ek nou met daardie berekeningkie? Nou moet ons gaan bepaal waar moet dit gesit word. Ek gaan gou weer terug na die notas toe of gaan ek kom ek gaan na die ja, ons kom na die notas toe om dit veel makliker te maak. Hier is jou verkope, né? Daar is my verkope, daar was nou 'n afslag gegee van 16,800. Dit wil sê my verkope gaan dus verminder. Kan ek net 'n aanleiding kry of die leerders daarom nog met my is asseblief? Reg, dit lyk of daar geen verdere vrae of enige vrae op hierdie oomblik is nie, so ons gaan voort. Kom ons kyk gou na die volgende enetjie, dan gaan ons na die werkboek toe. Voor jou het jy natuurlik die werkboek ook. Hier by jou verkope wil ek jy moet vir my invul en dit is ons prosedure wat ons doen om seker te maak ons kry daai deelpunte in die eksamen. Jy open jou hakkie vir jou verkope daar en jy sit die bedrag soos jy by die inligting kry, die uittreksel van die voorhandsuiweringsproefbalans en dit is jou 7164000. En dan nou, ek het nou daai 16,800 bereken, daai afslag wat ons gegee het, dit wil sê dit het my verkope verminder. Maar daar's iets wat ons nog moet by gebruik hier wat ons moet aftrek. As ons kyk na die ledernotas weer eens. Hier is daar ietsie wat ons moet gaan aftrek. Kom ons laat gou vir hom weer daar. Jou debiteerde afslag van 84,000 moet afgetrek word vanaf jou verkope, reg? So ons werk so 'n bietjie tussen die twee vandag, die werkboek en die lederaktiwiteite. So hier gaan ek sê minus 84,000 en dit is al wat nodig is vir daardie verkope se bedrag. So ek gaan nou nie die finale bedrag bereken nie. Ek gaan vir jou kans gee om dit te doen. In die tussentyd gaan ons aan met die res. Wanneer daardie in is, gaan jy vir my ook die koste van verkope bereken, né? Weer eens deur gebruik te maak van daardie 40% winsopslag wat hulle gegee het. So ek gaan later weer vir die antwoorde kom vra. Ek gaan net oor na die volgende gedeelte van die aansuiwerings. Volgende enetjie waarna ons kyk, is nommer 3. Nommer 3 sê op 30 April 2023 is R2,880 ontvang van Ekwaza, wie se rekening voorheen as oninbaar afgeskryf is. Hy is dus nie meer 'n debiteur nie, hy was op 'n vorige geleentheid afgeskryf as 'n oninbare skuld. Maar kyk die fout wat gemaak was. Die bedrag is aangeteken as oninbare skulde in die KOE. So wat is dit veronderstel om te wees? Weer eens, kom ons maak gou so. Dit is aangeteken in die KOE as 'n inbare skuld.
Nou, ons weet mos nou wanneer die debiteur se rekening afgeskryf was voorheen en daardie debiteur besluit om nou sy rekening te betaal, het ons wat betrokke? Oninbare skulde verhaal. So, wat het hier gebeur? As hier kyk, dit was aangeteken in die KWE. Die twee rekeninge betrokke was dus die bank wat vermeerder het. En dan het ons foutiewelik dit aangeteken as oninbare skulde. So wat het ons gedoen met oninbare skulde? As ons die bank gedebiteer het, dan is 'n bate. Dan het ons mos natuurlik ons 'n dubbel inskrywingsbeginsel voltooi en ons het oninbare skulde gekrediteer. Wat beteken ons het oninbare skulde foutiewelik gaan verminder. So hierdie is verkeerd. Reg, kom ons maak hom so, dis verkeerd. Daardie gedeelte is verkeerd. Hoe stel ek dit reg? Ek doen die volgende. Ek gaan definitief oninbare skulde het. So wat moet ek nou doen met oninbare skulde? As ek hom hier verkeerdelik aangeteken het, gaan ek nou weer oninbare skulde gaan vermeerder met daardie bedrag van 2880. Wat is die korrekte rekening wat betrokke moet wees? En dit is oninbare skulde verhaal. Oninbare skulde verhaal is 'n inkomste. Ons het nou 'n onverwagte inkomste gekry wat beteken my inkomste gaan vermeerder met die 2880. En dit is hoe ons daardie een fout regstel, reg? So foutiewelik oninbare skulde ingeskryf in plaas van oninbare skulde verhaal wat beteken dan die oorboeking sou ook verkeerd gewees het. En om daardie rede is hierdie syfers die uittreksel van die vooraansuiweringsproefbalans aan die einde van hierdie jaar dus ook verkeerd. As ons nou gaan kyk na ons werkboek, gaan ons die volgende doen. Ons het 'n inkomste. So hier gaan ons as 'n inkomste inskryf. Nou, dit maak nie saak wat die volgorde is nie. Jy het mos al klaar jou raamwerk daar. So hier het ons oninbare skulde verhaal. Daar is geen oninbare skulde verhaal bedrag in die vooraansuiweringsproefbalans nie. Wat beteken daardie 2880 gaan ons nou net hier so inskryf. 'n Eenvoudige inligting wat vir ons daar gegee is. Volgende gaan kyk ons na ons bedryfsuitgawes. Hulle gee al reeds vir ons herstelwerk en onderhoud is ingevul, bankkoste is ingevul en diverse uitgawes. Volgende gaan ek inskryf oninbare skulde. Tak. Maar nou het ek al reeds 'n bedrag. As ek gou-gou vir jou weer die notas wys. Ek het al reeds oninbare skulde. Hierdie enetjie daar. Hè? Daar is oninbare skulde 'n bedrag van 14520. Kom ons probeer hom gou-gou net weer. Daar ons probeer 'n ander kleur vir jou om dit makliker te maak. Daar is daai netjie, reg? 14520. So wat gaan ons nou doen? Ons gebruik daardie 14520. So ons begin met die bedrag wat gegee was in die vooraansuiweringsproefbalans. As ek terugkom na my notas hier, wat het ek gesê moet gebeur met my oninbare skulde verhaal? Daar het ons dit, reg? Ons het daardie gedoen. Wat moet gebeur met my oninbare skulde? Dit moet vermeerder. So dan gaan doen ons presies wat ons daar aangedui het. So ons sê plus 2880 en ons maak die hakkie toe. En dan weer eens gaan jy vir my die eindbedrag net voltooi. So die optel en die aftrek is eenvoudige berekeningkies wat ek aanvaar jy sal doen. Ons gaan natuurlik weer later hieroor om te kyk of jy die korrekte bedrag ingevul het. Ja. Volgende enetjie. Weer terug na die notas toe, en ons gaan na ons aansuiwering nommer 4. Die voorsiening vir oninbare skulde moet aangesuiwer word tot 5% van uitstaande debiteure, reg?
5% van uitstaande debiteure. So hier het ons 5% uitstaande debiteure. So wat beteken dit? Jy moet enige aansuivering wat nou al reeds voor hierdie nommer 4 gebeur het, in aanmerking neem vir debiteure, voordat jy die 5% bereken. As ek hier kyk, my debiteure, ek het debiteure controle, bedrag hier, 525600, kom ons highlight gauw daarie, dat is my debiteure controle, maar, as ek kyk na nommer 2, soos hier kyk, draai en ekie daar, wat het gebeur daar? Een debiteur het een afslag teruggeëis van 16.800. So natuurlijk, dit beïnvloed ons nou my debiteure controle. Die debiteur skuld nie meer vir my daar die bedrag nie. Dit wil sê, as ek na my debiteure controle gaan en ek wil die uitstaande saldo bereken, moet ek daar die afslag van 16.800 daar ook in berekening geneem. En slechts wanneer ek daar het, die uitstaande saldo van my debiteure, dan kan ek daar die 5% gaan bereken wat hulle hiervoor vra. Ek gaan weer eens die berekening keer vir jou doen. Dis my debiteure se bedrag van 625600 minus die 16.800 rand se goedere wat terug gestuur was of 'n afslag geëis was, maar dit verminder die debiteur se bedrag. So as jy hierdie bedrag vir my het, die verskil daar. En as ek reg bereken het, dan behoort ons 608800 te kry. Dit wil sê, dit is jou uitstaande debiteure. So wat sê die aansuivering vir my? Die voorsiening vir 'n inbare skulde moet aangesuiver word tot 5% van die uitstaande debiteure. As jy hierdie bedrag het, dan het jy nou die voorsiening vir 'n inbare skulde bereken vir die huidige jaar. Ek gee gou vir jou kans om dit vir my te doen, en dan weer eens vra ek onderwysers om asseblief die leerders se antwoorde vir my deur te gee, sodat ons hulle ook kan kry om saam te werk. Ek het daar sien is iemand wat besig is om ons antwoordjie deur te gee, en dis goed so. Ok, ons het nou al reeds sommer die verskil gekry daar, en ek gaan nou baie dankie juffrou mentor vir daardie. Ons waardeer, ek gaan nou vir die leerders verduidelik hoekom u sê dis 4040 as 'n uitgawe. As hy daar verduidelik, juffrou so myself, die voorsiening het toegeneem, baie dankie. Kom, as hy neem vir die leerders, wat so bykie sikkel stap vir stap. Hierdie bedrag is die 30.440, dis die huidige jaarsinne. Nou, as ons gaan kyk, wat was die voorsiening vir 'n inbare skulde die vorige jaar? Hier gee hulle vir my die voorsiening vir 'n inbare skulde se bedrag, gaan so noem daar maak, is 26.400. So dit was 26.400, dit moet nou 30.000, kom ons gaan gewoon weer daar na die bladsyde, dit was, ek gaan weer sê, dit was 26.400, dit moet nou toeneem, soos juffrou mentor verduidelik het, en dit neem toe na 30.440, dit was hier die verskil tussen die twee, soos juffrou daar aandui, is dus die voorsiening vir 'n inbare skulde aansuivering bedrag. So dit is die voorsiening vir 'n inbare skulde aansuivering. So moet nou nie deur mekaar raak nie. Ons soek die aansuivering bedrag. Dis die bedrag wat in die staat van omvattende inkomste moet kom. Ons moes eers bereken wat is die uitstaande debiteure, dis daar die bedrag, ons het te werke gegaan, dit was die debiteure controle van 625600,
minus die afslag wat ons aan die debiteure gegee het. So nou skuld hulle vir ons slegs 608,800. Van daardie bereken ons die 5% van die aansuivering sê die voorsiening vir onbare skulde moet 5% van debiteure vir hierdie jaar wees, wat vir ons die 30,440 gee. Dit was 26,000, met hoeveel het dit nou vermeerder tot 30,440 en dit is daardie 4,040. So baie dankie juffrou vir daardie, ons waardeer dat die leerders ook daar vir ons saamgewerk het. Nou, dit het toegeneem. So wat beteken dit vir ons? Daar het juffrou gesê, dit is 'n uitgawe, want ons maak meer voorsiening vir debiteure wat nie hulle skuld kan betaal nie. So hier gaan ons dus inskryf hier by ons, gaan ons het voorsiening vir oninbare skulde aansuivering. Leerders onthou nou, dit is aansuivering, ne? Dis wat ons hier soek. En ek gaan gewoon net weer die berekeningkie net hier sit. So, die verskil tussen die 30,440 en die 26,400 wat vir ons gegee was. En ons het dus daar 4,040. Onthou toch asseblief om nie enige hakies hier in hierdie kolom te sit nie. Die enigste hakies wat hier gaan kom is by die uitgawes, hoor. Is daar enige vraag op hierdie stadium? Indien nie, dan gaan ons voort na die volgende enigie toe. Reg, nummer 5. En nou wil ek meer van die skole hê wat saamwerk, asseblief. Die maatskappy het 3 direkteure. Nou leerders, wanneer jy jou inligting kry, gewoonlik baie leeswerk. Maar jy moet hom leer om op te breek. So wat sê ons hier? Die maatskappy het 3 direkteure wat elk 44,600 per maand verdien. So daardie per maand is nou al klaar 'n keyword vir jou. Dan sê hulle, die derde direkteur, so dat is 'n totaal van 3, een van hulle, en dis die derde ene, is eers aangestel op 1 November. So dis ook inligting wat jy nodig het. Ek gaan weer sê, 'n totaal van 3 direkteure, elk van hulle verdien 44,600 per maand. Maar een van hulle is eers op 1 November 2022 aangestel. Nou hierdie jaar, finansiële jaar, eindig ons 30 April soos ons aangedui het. 30 April 2023, ons het hom juist bo hier aangedui daar. Reg, ons het hom gehighlight. Reg, kom ons gaan te werk met hierdie en ons kyk, wat het ons nodig? So as ek 3 direkteure het, ek gaan hom opbreek. 2 van daardie, ag jammer, 2 van daardie direkteure verdien 44,600, dit is per maand, ek weet, 'n jaar het 12 maande, so dan gaan ek die 2 sinne kry, gaan jy die antwoord nou vir jou gee, nie, jy gaan bereken. Dan die derde ene, verdien ook 44,600, maar hy het nie 'n volle jaar gewerk nie, hy het eers vanaf 1 November begin werk, 2022, tot en met hierdie einde van die finansiële jaar, wat 30 April 2023 is. So ons moet bereken, hoe lank het hierdie derde direkteur gewerk, vir hoeveel maande. So ek soek daardie inligting. Ek soek, wat is die bedrag vir die 2 direkteure wat vir die volle jaar gewerk het? Dat is my eerste antwoord wat ek soek. En daarna soek ek, hoeveel maande het die derde direkteur gewerk voor? En dan sien ons, baie dankie, 6 maande, so ek gaan om hierdie insit, dis die 6 maande vir daar die derde direkteur wat bereken het. En nou soek ons nog inligting. Jy mentor, as ek reg as dit bishop Lewis
leerders wat so knap is vanoggend. Ja, daar gee jy vir ons deur 1,070,400 vir die twee direkteure. Ah, uitstekend, Bishop Labus, wel gedaan. En natuurlik, die een direkteur wat net vir 6 maande gewerk het, sy bedrag gaan wees, is daar niemand anders wat geantwoord het, dan gaan ons gou maar hier inskryf, dis 267,600. Reg? So daar het ons die bedrag. Dit beteken hierdie twee saam gaan vir my die totale bedrag moet gee vir my direkteure vir die jaar. So as jy vir my dit kan saamtel leerders, sal dit waardeer word. So ons wacht nou gewoon net, is net al optel, is al wat jy moet doen. Indien daar ander skole ook in die sessie is, sal dit waardeer word as jy ook jy bydra kan gee. Dit vat 'n bietjie te lang, so gee maar die antwoord. Ek, so dis jou 1,338,000 vir al jou debiteure. Dis die totaal vir die jaar. Ek, dis maar nou net berekeningkies wat ons gedoen het. Ons moet nou gaan na die staat van omvattende inkomste. Kyk gou wat jy vir sê daar en ons gaan gou na die notas toe. In jou notas sal jy sien jou direkteursfooie, en ek gaan weer daar sit, hier is my direkteursfooie, ons het slechts 1,248,800, wat ons ag baie, baie dankie vir 1,248,800 wat ons aangeteken het. Maar as jy nou kyk hier, ons is veronderstel om 1,338,000 aan te teken. Inderdaad, juffrou nou weer eens vir ons 'n bietjie uitgehelp, en juffrou sê dat die verskil tussen die twee gaan dus wees, die bedrag wat ek moes betaal het, vir die jaar vir direkteure, minus dit wat ek al reeds aangeteken het, betaal het, wat beteken die verskil tussen hierdie twee sê juffrou is, 89,200. En dit is dus my uitstaande direkteursfooie, reg? My opgelope uitgawes. Indien daar vrae is, leerders, gaan ek weer sê, asseblief, voel vry om te vrae, sodat ons weet, jy is okay met hierdie oefeningkie. So hier gaan ek het my direkteursfooie. En nou wat ons heel tyd sê, en ons het dit elke keer sê ons, wanneer jy die staat van omvattende inkomste doen, begin met die bedrag soos dit in die vooraansuiveringsproefbalans staan. Want dit is hoe jy deelpunte kan verdien. Jy weet mos, jy dat nervous, regs in die W80. En dan skryf jy die finale bedrag net so effe verkeerd, of jy los 'n 0 uit, of jy maak jy 8 en 0, jy sit die extra 0 in, en dan verloor jy al die punte. Maar as jy die bewerkingstoon, soos ons nou hier te werke gaan, reg, en ons sê plus die 89,200, dan kry jy ten minste deelpunte, indien jy 'n fout sou maak met die finale enetjie. So hier was die finale bedrag, die 1,338,000, reg. So, kom ons kyk gou vir jou net vir die deelpunte, hoe sou dit gewerk het? Jy sou jou moontlike punt daar gekry het. Een of twee punte afhangende van die graad, die moeilikheidsgraad van die berekeningkie. En dan gee ons gewoonlik so 'n werksaam punt daar. So as jy hier 'n fout gemaak het om die bedrag van 1,338 verkeerd oor te dra, en jy het hierdie berekeningkies getoon, dan sou jy ten minste 2 punte gekry het uit die, in hierdie geval die 3,
Na? So weer eens sê ek, dit kan meer punte wees afhangende van die berekeningkie wat betrokke was. Na. Kom ons gaan voort na die volgende enetjie daar. Nommer 5 is klaar, ons kyk na nommer 6. Nommer 6 sê die volgende is gevind tydens 'n fisiese voorraadopname. So hulle het nou al klaar die voorraadopname gedoen en hulle sê vir ons die voorraad wat ek in die stoorkamer het is 1,874,800 rand. Dan is daar ook verbruiksgoedere wat op hande is van 600. So hierdie is twee verskillende rekeninge wat geraak word. Ek wil definitief hierdie handelsvoorraad hê wat ek wil gebruik. So daardie enetjie. So dis my handelsvoorraad wat ek daar het. Ja. Dan het ek ook nodig my inligting. Ons kyk gou hier, daar is my inligting. Reg? My handelsvoorraad bedrag van 1,840,800. So twee bedrag wat ek nodig het, daar was geen voorraad wat terug ontvang was of verder verkoop was by aansuiwerings 1 tot 5 nie. So ek gaan net hierdie bedrag gebruik wat ek hier het, reg? So as ek hier kyk, gaan ek net daardie 1,840,800 gebruik en hierdie handelsvoorraad, fisiese voorraad, aan die einde van daardie finansiële jaar, van 1,847,800. Berekeningkie, baie eenvoudig, ek doen hom sommer gou hier, ek gaan sê, die verskil tussen die eindvoorraad, en die bedrag, soos dit in die vooraan syweringsproefbalans staan daar. Right? Dit is wat ek soek om te bepaal of ek 'n voorraad, handelsvoorraad surplus of 'n tekort het. En daar kry ons weer deur van Bishop Blywes en hulle sê dis 'n handelsvoorraad surplus van 7000. Right? Nou, hoekom is dit 'n surplus? Die verskil ja is die 7000, dis reg? Right? Hoekom het ons 'n surplus leerders? So ek iemand om vir my die antwoord daar te gee. Hoekom is dit 'n surplus en nie 'n tekort nie? Reg, Bishop Blywes sê die fisiese voorraadopname is groter as die rekords. Uitstekend, ons het meer in die stoorkamer as wat ons op rekord het. Baie, baie dankie weer eens julle, ek waardeer daardie. Reg. So, as dit 'n voorraad surplus is, dan gaan sit ons om by die ander inkomste. So, hier het ons handelsvoorraad surplus. En weer eens, al is dit 'n eenvoudige berekeningkie, ek gaan toon my berekeningkies hier. En ons het hier gehad die voorraadsuiweringsbedrag, of althans die finale fisiese opnamebedrag van 1,847,800 minus die bedrag soos dit by die voorraadsuiweringsproefbalans staan van 1,840,800. Maak ja, oké, toe. En juffrou sê die verskil daar is ons 7000. Reg. En daar het ons daardie enetjie ook alweer klaar gedoen. Reg, ek kan vaar almal is okay nog met daardie berekeningkies wat ons tot dusver gedoen het. Ek wil gou terugkom vir die leerders voor ek na die laaste paar gaan. Gee gou vir my die verkope se finale bedrag asseblief. Enigeen. Ek soek die verkope se finale bedrag. Laat ons dit gou invul. Ek sien hom daar, baie dankie. Dit is 7063200. Reg.
Okay, dan gou op oninbare skulde. Ek voltooi gou-gou net dit wat ek nie vroeër ingesit het nie. Ek soek oninbare skulde se bedrag hier daar asseblief. Sê jy vir my dis 17,400. Baie dankie. Ledes, jy behoort nou al hierdie reste kan doen, want die koste van verkope word vir jou gegee. Jy gaan dit vir my invul, jy gaan dan vir my die bruto-wins bereken, en sodra ek klaar is met die aansuiwerings, gaan ek die finale antwoorde weer eens van jou soek. Kom ons gaan voort na die volgende. Nou by nummer 7. Nummer 7, waardevermindering vir die jaar beloop, 243,840. So dis net 'n oorskryf in jou staat van omvattende inkomste. Hulle gee vir jou die bedrag by nummer 7. Reg? Yes, juffrou mentor, jy kan maar voortgaan. Ek sien die hand is op. Ja, ons is nog, ek het al voortgegaan in nummer 7, baie dankie, ek het vergeet van verbruiksgoedere, baie, baie dankie, juffrou. Ek is bly, iemand kyk daarom wat ek moet doen hier. Kom, ons doen gou-gou die verbruiksgoedere. Die verbruiksgoedere hierdie enetjie, amper vergeet ek van daarie, kom ons maak hom gou dan so. Hierdie enetjie, die verbruiksgoedere van 600 rand, daarie fisiese voorraadopname, reg, het ons nog nie in berekening gebring. So dit is die verbruiksgoedere wat oor is. As ons kyk na ons inligting, weer eens na my vooraansuiweringsproefbalans, het ek verbruiksgoedere hier 74,400. 'N totaal wat ek aangekoop het, wat ek in my boeke het, van 74,400. Van daardie het ek nog 'n 600 rand oor. So wat doen ek nou? Ek wil weet hoeveel het ek gebruik. Dit wil sê die 74,400 minus die 600 wat ek nog oor het. En dit gaan vir my gee hoeveel ek gebruik het. So ons gaan sit hom gou in die werksboekie daar. Ons sit vir verbruiksgoedere. En weer eens berekeningkie, asseblief, toon hom daar. Dis die 47400 minus die 600 wat oor is. En ons soek gou 'n bedrag hier daar. Kan iemand bevestig of dit 46800 is? Nee. So nou kan ek oorgaan na die volgende enetjie. As ek kyk na nommer 7 nou, en dit is die waardevermindering, al wat ek wil hê die leerders moet nou doen, is om daar die waardevermindering vir my hier, daar enetjie, net te gaan oorskryf in die staat van omvattende inkomste, asseblief, reg? So om seker te maak, niemand raak verlore nie, ons doen hom gou stap vir stap hier, ons weet, dit is 'n uitgawe, daar is geen verdere berekeningkie nie, so ons gaan net waardevermindering. Ledes, van hierdie aansuiwerings is regtig heel eenvoudig, so ons probeer vir jou wys waarom maklike punte te kry. Dit net omdat daar een of twee aansuiwerings is, wat so 'n bietjie van 'n moeilikheidsgraad in dit het, beteken dit jy moet hom nie aanpak nie. Daar is altyd ergens 'n punt wat jy kan verdien, en dit is wat belangrik is. So moet nooit opgee en te opgee op enige van die aansuiwerings nie. Dis in elk geval goedjies wat jy al reeds deur die jaar gewerk het. En van hierdie kom al van graad 10 en graad 11 af. So daar is die waardevermindering enetjie daar.
Volgende eenetjie. 'N bedrag van R5,600 is te veel vir ouditeursfooie betaal. 'N bedrag van R5,600 is te veel, reg? R5,600 te veel betaal vir ouditeursfooie. So wat beteken dit? As ek nou kyk na my voorhandsuiweringsproefbalans en ek kyk na my ouditeursfooie, dit wil sê hierdie bedrag het 'n ekstra R5,600. So wat doen ek? Ons wag maar weer vir terugvoering van die leerders. Juffrou sê ons moet dit minus. So ons gaan doen gou-gou daarië, ons sê ons ouditeursfooie van 105,600 minus die 5,600. Ek toon hom gou-gou sommer hier op. Ouditeursfooie het ons daar en ons sê minus 5,600, né? En ons werkboekie. Eerens maak seker dat jy nie die inskrywings dupliseer nie. Sommige tye het hulle al reeds vir ons, soos in hierdie geval herstelwerk en onderhoud ingesit, bankkoste, diverse uitgawes. En wanneer ons nasien, dan vind ons dat die leerders weer hierdie gaan inskrywe. Wat beteken hulle dan nie genoeg spasie vir die res van die uitgawes nie, reg? So ons het definitief 'n vooruitbetaalde uitgawetjie daar. Ons het hier ouditeursfooie. Open ons haakjie, soos ons altyd verduidelik was. Ons begin met die bedrag wat in die vooraansuiweringsproefbalans staan. En ons sê dis minus die 5,600. Maak die haakjie toe en ons gaan skryf ons 'n finale bedragie daarin. So dit gaan vir my dis 'n 100,000 gee. Reg, en daar het ons ons ouditeursfooie ook voltooi. Ek hoop julle is nog almal gemaklik leerders en almal saamwerk. Al antwoord van die leerders nie in die skole nie. Ek hoop die onderwysers is besig om net so 'n bietjie tussenin te stap en seker te maak dat almal daarom toepas, want dit is tog belangrik. Rekeningkunde is 'n toepassingsvak. Jy kan nie net gaan sit met jou boeke voor jou en deur dit lees nie. Jy moet deur die aktiwiteite werk, jy moet kan sin maak van dit. Breek jou transaksies op in klein stukkies om te verstaan wat hulle eintlik wil hê jy moet doen, reg? Baie kere is daar so baie woorde in 'n aansuiwering dat jy bietjie verlore raak wanneer jy lees. So gebruik jou potlood en onderstreep wat is belangrik en hoe jy te werk gaan stap vir stap met hierdie berekeningetjies. Volgende aansuiwering. Nommer 9. Ook nie iets wat onbekend is vir jou nie. Jy het met salaris en loone te werk gekry in graad 10 toe ons begin het met dit. In graad 11 het jy die aansuiwerings gedoen, was gewoonlik gegee vir jou. Graad 12 het jy weer te kennis gemaak daarmee. En dit is wat jy moet onthou. Graad 10 en 11 werk is nog steeds belangrik vir jou graad 12 staat van omvattende inkomste. Kom ons lees gou nommer 9. 'N werknemer is in die salarisjoernaal weggelaat. Hy is nie betaal nie. Sy besonderhede is as volg. Nou as hulle vir my sê hy is weggelaat, moet ek weet, ek moet dit gaan bysit. Reg? So ek moet iets gaan bysit. Hulle gee vir my aftrekkings van R5,250. Hulle gee vir my werkgewersbydrae van R4,410. En hulle gee vir my netto salaris van R15,750. Watter bedrag is ek veronderstel om by te gaan sit by my salarisse wanneer daar inligting weggelaat is uit die salarisjoernaal? Beslis nie die netto salaris nie. Kan nie net die aftrekkings wees nie, reg? So dit moet die twee saam wees. So wat soek ek? Ek soek dus die bruto salaris. Nou jy kan hom apart doen. En ons gaan hom eintlik gou hier kyk. As ek gaan na my inligting hierbo,
En ek sien dat my salarisse en loone bedrag, wonder of ek om 'n ander kleur kan maak gou-gou vir jou. Hier is salarisse en loone. 985,200. Daar is salarisse weggelaat, so ek gaan dit nou apart om doen, reg, om vir jou te wys hoe jy gaan bedrag kry. Ek gaan hom sommer hier sit. Plus, want hy is uitgelaat. Wat is weggelaat? Ek soek die totale bruto salaris, ja, maar daar is niks verkeerd om die bedrag apart aan te doen nie. So ek voeg my aftrekkings by en ek voeg my netto salaris by. Hierdie twee saam gee in elk geval vir my my bruto salaris. Jy weet mos nou al, bruto salaris minus aftrekkings gee vir my netto salaris. Nou ek het dan nou netto salaris en ek het my aftrekkings. So die twee saam gee vir my my bruto salaris. So dis 'n manier om te toon daar. Werkgewers bydra is apart. Hy is nie deel in hierdie oefening van jou salaris en loone nie. So hier by my werkgewers bydra gaan ek ook te sê plus. En hier sê ek die 4,410. En nou weet ons gaan nie vergeet wanneer ons hom oordra na die raamwerk in ons werkboekie nie. Ja. So kom ons gaan kyk gou daar. Wat het ek hier nodig? Ek het nodig salarisse. So weer eens, maak seker wat die bewoording is van dit in jou oefeningkie. Dit sê salarisse en loone. Ek gaan my hakkie hierbo oopmaak en ek gaan my 985 neem 200. En ek gaan sê plus. Weer eens, of jy hom apart wil gedoen het en of jy hom saam wil gedoen het, dit gaan regtig nou nie saak maak nie. Dit beteken jy het die inligting daar. So ek gaan hom apart toon. 5250 plus 15750. Vir die wat hom saamgetel het, as jy 5250 neem plus jou 15750, dan kry jy mos jou 21000 wat jou bruto salaris is. Ja? So al daardie saam gee vir ons hoeveel? Ek gaan jou my bedrag weer insit en as jy verskil, dan moet jy maar nou vir my sê dat ons kan kyk waar die probleem is. Ek wil allemaal verstaan daar die salarisse en loone. Ek dink ek gaan hom nog net gou-gou net hier vir jou wys. Ons sê gewoonlik bruto is gelyk aan, of jammer, bruto minus. Jou bruto minus jou aftrekkings is gelyk aan jou netto salaris. Want, so jy het hierdie gesoek, jy het jou aftrekkings gehad, 5250, en jy het jou netto gehad. So wat ons gedoen het, ons het maar nou net teruggewerk en dis hoekom ons om gaan bytel het. Reg, ek hoop allemaal is oké met daar die ene keer. Volgende, nommer 10, reg, laat jy nodig om bang te wees vir hier nie, ongeag hoe dit vir jou gee, of vir jou die bedrag, waarmee dit regtig vermeerder of verminder het, moet nie vergeet jy, daar kan vermeerdering of vermindering in wees, of hulle gee vir jou persentasie. Wat belangrik is, werk met dit stuk vir stuk. So hier sê hulle vir ons, die huurder is 2 maande agterstallig met sy huur. So as ons weer gou hier kyk, hy is 2 maande agterstallig nou. Kom ons gaan gou beginsels. As dit agterstallig is, wat is ek veronderstel om te doen? Moet ek gaan bysit of moet ek dit gaan aftrek? Agterstallig, uitstaande, nog nie ontvang nie. Al die terme wat die onderwyser al reeds vir jou genoem het. Wat is ek veronderstel om te doen?
Enigeen? Nou, vroeger het ons gehad voor uitbetaalde uitgaven wat ons gaan minus het. Nou, wie blijven sê ons moet gaan plus, so kom ons gaan doen gauw die volgende. Onmiddellik gaan ek my plus hier by my hier inkomste sit. Ek moet iets gaan bysit, so laat ek weet my teken is ten minste reg. Nou gaan ek volgende, en ons gaan breek die res op. Die maandelikse hier is met R1000 op 1 januari verminder. Ek wil daar in 'n ander kleur hê. Hier is met R1000 op 1 januari verminder. Twee gedeeltes daar. Jy het 'n tydlyn nodig, reg? En jy moet bepaal hoeveel maande sinne het die verhoging of was die verhoging van toepassing op. So my tydlyn. My finansiële jaar, as het op 30 april eindig, dan het het wanneer begin? In Mei in. Dus Mei, Juni, Juli, Augustus, September, Oktober. Ek skryf maar net alles uit, sodat ek weet niemand raak verlore nie. November, December, Januari, Februari, Maart en April. Nou, wanneer het hier die hier verhoog? Het sê die maandelikse hier, as jy terug gaan, die maandelikse hier is met R1000 op 1 januari verminder. Verminder. So hier het ek januari sinne. Net? So ek gaan gauw die volgende doen. Ek gaan hierdie so maak. So hier op januari, van daar af, hier het verminder met 1000. Februari sinne dis ook, verminder met 1000. Ek gaan nie op hierdie stadium maart en april sin gebruik nie, omdat het gesê het, die hier is 2 maande agterstallig. 2 maande agterstallig. Reg. So ek gaan weer eens vir jou kansie gou gee. Jy kan nie net deel deur 10 nie, omdat daar verandering in hier was. In hierdie geval is dit mos nou die vermindering van dit. So hoe gaan ek te werke met daardie hier? Ek gaan weer vir jou gou terug na die inligting hier. My hier inkomste is 200. As jy netjie daar, 278.000. Maar dit is net vir die 10 maande en dit is nadat ons R1000 vir januari verminder het en R1000 vir februari verminder het. Ek sien daar kom antwoordjies deur. Reg, hier inkomste vir 2 maande wat bygevoeg moet word is 54.000 rand. Dat is correct. Maar hoe kom ons daar uit? Leerders, ek soek gauw van jou antwoord. Hoe kom ons by daar die 54.000 uit? Nou, jy moet werk met die bedrag wat vir jou gegee word in die vooraansuiveringsproefbalans. Dit wil sê daar die 278.000. Ek soek om stap vir stap. Hoe gaan ons by daar die 54.000 uitkom? Nou, kom nog antwoordjes deur. Right. So die hier voor die verlaging is reg, is die 278, dan voeg ons daar hierdie 2 maande sinne wat verminder was, ons voeg hom by om die oorspronklike bedrag te kry, reg? En dit gee vir my die 280.000. Nou en nou, ons het hom slegs ontvang vir 10 maande, daar sê juffrou, deel deur die 10, gee vir my die 28.000, reg? Maar nou moet ons onthou,
28 is voor die verlaging, né? Voor die vermindering. Dit wil sê, as dit 28 is voor vermindering, en as die kasselsvlei kom nou ook deur, ek gaan gaan vir kasselsvlei wag voor ons verder gaan. En sê, so as het verlaag met 1000, baie dankie. Gee dus vir my my 27,000 per maand, daar was 2 maande uitstaande, en dit is hoe ons die 54,000 kry. Baie, baie, baie dankie, leerders. Ek waardeer dat julle vir my die antwoorde deurgee, dit is goed, om te weet julle werk saam. Ek hoop hierdie enetjie is maklik genoeg vir jou om deur te gaan, indien nie oefen, dis belangrik. Kyk net in jou ou vraagstelletjies, daar is baie vraagstelle en materiaal beskikbaar, hoe om te werk te gaan met dit, breek jou werk op, as jy met die aansuivering sukkel, gaan kyk vir 'n soortgelyke enetjie, en dan gaan vul jy hom in. Reg, kom ons gaan gou hier, en ons het ons inkomste. So nou het ons vir hier inkomste, ek gebruik sommer verkeerde kleur hier, maar is reg so, hier inkomste, hakkie oop, ons sê 278, en ons het gesê, dit is uitstaande, en daar was die antwoord deurgegee om te sê, ons moet het gaan bijvoeg, so ons sê plus 54,000, maak die hakkie toe, en ons kry ons finale bedrag vir ons hier, ek hoop wat is daar die finale bedrag, 332, dubbel 0, reg, en, so daar het jy jou hier enetjie ook voltooi. Reg, nou gaan ek weer gou vir jou kans gee om vir my die nodige inligting verder te gee, ons vul gou 'n bietjie in waar ek nog nie ingevul het nie, ek het gevra dat jy in die loop van hierdie sessie vir my ook die koste van verkope moet invul, en dan moet jy vir my die bruto wins bereken het. So ek wag op vir leerders om hulle antwoorde daar vir my deur te gee. Kyk net na jou voorhandsyferingsproefbalans. Die inligting word vir jou gegee vir koste van verkope daar. So jy moet dit net gaan oorskryf. En dan moet jy vir my die bruto wins bereken. Ja, ek skryf so lank die bedrag hier in daar, 3840. Jy moet vir my hierdie bruto wins gaan bereken. Dan gaan ons hierdie staat van omvattende inkomste kan klaarmaak nie. Dan weet jy mos nou al, jy moet al jou ander inkomste gaan by mekaar tel. So hierdie drie bedrag gaan tel jy saam en jy sit hom vir my in daar by ander bedrijfsinkomste asseblief. Kassels vlieg hier vir my die antwoord van my bruto wins daar van 3,223,200. Baie dankie, Kassels vlieg. En dan denk ek hulle is besig om vir my die ander bedrijfsinkomste se totaal ook deur te stuur. En ons het 341,880, baie, baie dankie. Ek sien as beide skole wat vir my nou deurgestuur het. Reg, kom ons kyk nou na die volgende enetjie. Wat doen ek nou? Nou wil ek die bruto bedrijfsinkomste, ek soek nou hierdie enetjie. Reg, so wat doen ek nou? Ek gaan highlight gou. Dis jou bruto wins plus jou ander bedrijfsinkomste. So daardie tweetjies moet jy nou vir my saamtel. En dit gee vir my my bedrag vir my bruto bedrijfsinkomste daar. Ok, ek het 'n bedragie daar. Kassels vlei sê dit is 3 miljoen
Lees ik hem recht. 3, 5, 3, 5, 6, 5, 0, 8, 0. Ik hoop ik hem recht. 35 miljoen, jammer. Ja, so daar had ik hem verkeerd uit. Ik ergens een fout gemaakt met iets. Kom eens kijken hoe iets is hier recht daar. Nee. Dit is 3 wat ik te veel in het. Ja, ik denk ik het hem verkeerd. Daar zou zijn. Kom ons maak gauw hier eniekie uit. Dit is die eniekie wat moet uitkomen. Ons haal gauw hem uit daar. En dan sit hem gauw weer recht. Dit is 3, 5, 6, 5, 0, 8, 0. Baie dankie. En so daar het ons daar. Is Annie Haak, ek maak ook fout hoor. So, ons weet, en dit is ook om vir die leerder sê, toonberekeningkies, so dat jy nie al jou punte verloor nie. Reg. Is ons ok met hierdie? Allemaal is nog ok in die klaskamers met hierdie en hoe ons te werke gaan. Kom, ons gaan voort. Ek gaan weer gauw na my leernotas toe en ons kyk wat het ons nog nie gedoen nie. Omdat jy moet waardevermindering self invul. Ons kyk gauw na die nummer 11. Netto wins na belasting. Na belasting leerders, ek gaan hom weer onderstreep, na belasting beloop 5% van verkope. Dis hoekom ons moes verkope bereken. So nou gaan gebruik jy jou verkope bedrag en ons het ten minste die regte verkope bedrag, ons het om deurgegaan en jy gaan bereken vir my 5% van daardie. So dis 'n gewone berekening. As ek gou net hier gaan, daar is jou verkope bedrag, dis daardie 7 miljoen, daai enetjie daar, reg? 7 miljoen, reg? 63.200 en 5% van daardie. En dit gaan vir my wat gee, het hulle gesê, netto wins, as jy lees daar, netto wins na belasting. Ek gaan gauw sommer dit hier opdoen, 7063200 het ons gesê, 5% van daardie. So sien, wat is die antwoord daar? Oop. Maar dit is nog ons die bedrijfsuitgawes gereden. Ek gaan nou die bedrijfsuitgawes inskryf, geef my net so'n oomblikje, want ek het nog nie die waardevermindering ingesit. By my nie. Reg, ons sien netto wins na belasting, gee hulle vir my deur as 3, 5, 3, 1, 6, 0. Baie dankie vir die enetjie, kom ons gaan skryf hom hier in. Netto wins na belasting, reg? So dis jou 3, 5, 3, 1, 6, 0. Ek gaan die berekeningkie gauw hier weer sit. Dit was jou 7.063.200 en ons het 5% van dit bereken. Okay. Laat ek gauw waardevermindering, ek het waardevermindering in, jammer. Right. Dan het ons gekry, iemand het vir my, ek dink dit was oor daar, het was Bishop Blywis, wat vir my die bedrijfsuitgawes gegeet, kom ons doen gauw, dit is stelselmatig, het ons alle inligting ingesit wat nodig is hier, het ons die werksgevers bydra in, ek het dit in nie, so kom ons skryf gauw hier, werkgevers bydra, nou weer eens, daar is al reeds 'n bedragie in jou voorhandsuiveringsproefbalans, plus, as jy gaan kyk na jou aansuivering nommer 9, of die leerders weer wys, aansuivering nommer 9, hierdie enetjie, dit is die bedragie wat ons moet gaan, bysit daar, 4410, want dit was weggelaat, so 4410, en daardie twee bedrae saam, as ons hom gaan saam sit daar, om seker te maak, het ons allemaal die regte bedrae in, gee vir my 101610. So nou het ons alles in. Nou gaan ons gou hierdie allemaal saam tel, en ek sien hulle vir my gegee 3149880, en ek sluit die hakkie daar. So nou het ons daar, en dan sien ek al het verder bereken, ek werp sommer van hulle bedra af. Bishop Blywis het gesê die belasting wat ons het van 3,
5. Die belastingbedrag is die netto wins na belasting bedrag van 353160 wat hulle bereken het. Inkomstebelasting by nommer 12, as ek gou gaan lees by nommer 12, inkomstebelasting is 28% van die netto wins, reg? So, wat ons daar doen, ons gaan bereken wat is die persentasie vir my wins en of van my wins daar om dit te kan bereken. En wat ons wel het is die 353160. En ek sien daar is 'n bedrag deurgekom van 137340. Reg. So net in geval die lede is op, hulle sien natuurlik mos nou nie die chat nie, kom ons doen gou vir hulle dit hier op. So ek het my netto wins na belasting 353160. Wat wil ek bereken? Ek wil 28% bereken. Oor. Nou moenie vergeet die hierdie netto wins na belasting. Netto wins voor belasting is 100%, hè? So voor is die 100%. Minus die belasting van 28% in hierdie oefeningkie laat vir my met netto wins na belasting van 72. So hierdie is eintlik my 72%. Dit is wat gegee word deur Bishop Lewis ook, reg? En ek sien Castlefleet ook die finale bedrag. Dit gee dus vir my daardie 137,340 vir my inkomste. Belast. So weer eens, netto wins na belasting het ons, ons gebruik daartoe, ons wou inkomstebelasting bereken, dit wil sê ek wil die 28% bereken, maar wat ek het, is slegs die netto wins na belasting, en dit is hierdie 72%. Ons gaan sit hom in, my inkomstebelasting in haakie, is die 137340, maak jy haakie 2. So nou gaan ons terug werk leerders, reg? Jy, kom ons doen gou van bo af, ons maak hom vir jou makkelijk. Ek het bruto wins of bruto bedrijfsinkomste jammer minus jou bedrijfsuitgawes. So ek gaan hierdie 2 neem, ek gaan hierdie aftrek, reg? So dis my bedrijfsinkomste, bruto bedrijfsinkomste minus my bedrijfsuitgawes en dit moet vir my hierdie antwoord gee. So die inligting daar en ek reg afneem tot daar. Fijn. So ek soek gou daar die bedrijfswinsbedrag asseblief. Dit is goed om te sien dat die Blywers en Kassels vir hulle lekker bydra. En ek sien dat dit is 415,200. Baie dankie. Nou, volgende. Hier, 102,820 is natuurlijk my rente inkomste. So leerders, jy sal sien hulle los so 'n bietjie inligting uit wat jy self moet kan invul. Reg, en dit is wat belangrik is. Ek gaan hierdie twee saamtel om vir my my wins voor rente uitgawe te gee. So ek tel gewoon daardie twee saam. Dis jou 415,200 plus jou 102,820 en ek kry 518, daar het ons die antwoord 518,020. Dan. Nou, ons het niks in hierdie oefening ken, ek gaan vir jou wys. Dus hier kyk, onthou, dit was die laaste aansuivering was nommer 12. As ek hier na my vooraansuiveringsproefbalans kyk, ek sien absoluut niks vir my rente uitgawe nie. Reg, so, ek moet dit werk, jammer, ek moet werk met wat ek hier voor my het. En daar kom dan nog een antwoord, die deur van Bishop Lewis, ons geef hulle kans, op hulle antwoordje deur te stuur. Die wins voor belasting is dus 100% soos ons gesê het. So ons kan dit bereken deur gebruik te maak van die inligting wat vir ons gegee word daar. Wat beteken dat
my rente-uitgawe is dis 'n ontbrekende bedrag. Hè? So kom ons kyk gou wat ons hier het. Ons verduidelig gou net weer eens vir die lede so om dit te bereken. Die bedrag is word deurgegee as ek sit hom gou hier in die bins voor is 490,500. As ek julle my toelaat om gou die bedrag hier vir jou te bereken, wat het ons? Ons het ons netto wins na belasting hieronder, ons het daar enetjie, en ons het ons inkomstebelasting. So wat jy kon doen, jy kon hierdie twee saamtel. Reg, ons plus om daar en ons kry daar enetjie daar. Indien daar meer inligting weg is, kon jy ook 'n berekeningkie gedoen het. Maar hierdie oefening was dit nie nodig nie. Reg? So jy kon ook direk by die wins voor belasting gekom het deur jou netto wins te gebruik het na belasting. So kyk wat word gegee en wat is die maklikste manier vir jou om dit te doen. Nou sien ons, daar is 'n bedrag hier ontbreek en ek sien daar is het ons al die verskil gekry. Mooi verduidelik, rente uitgawe gaan dus wees jou wins voor jou rente uitgawe. Ek gaan dit vir die leerders aandui. Wins voor jou rente uitgawe minus jou wins voor belasting en hulle sê vir my daar by blywe sê dit is jou 27,520 en daar het jy 'n volledige staat van omvattende inkomste voltooi, reg? So werk deur jou oefeningkies stelselmatig. Baie en dan sê daar vir ons dit moet in 'n hakie kom binne tussen uitgawe so klein goedjies wat ons sommige tye nalaat en dit is wat vir ons laat punte verloor. So jy kan maklike punte behaal. Onthou enige vraag stel. En enige vraag het 'n verspreiding van punte, maklike punte, bietjie 'n meer gevorderde tipe aansuiwerings en dan natuurlik daai wat jy bietjie insig moet gee. Maar is belangrik dat jy dit werk. Is daar enigiets anders omtrent hierdie oefening 1? Ek gaan nie oefening 2 saam met jou deur nie. Ek gaan wil hê jy moet dit self deurwerk. Jy moet nog gaan toepas. Jy het mos nog 'n bietjie vakansie daaroor, reg? Jy is besig om voor te berei vir die einde van die jaar se vraestel wat op die 14de vraestel 1, 14 November gesê het. So jy moet gereeld werk. So vraag 2 is jou huiswerk wat jy gaan doen. Wanneer jy terug gaan skool toe volgende kwartaal vra jy onderwyser om saam met jou dit deur te gaan, maar jy moet bewys dat jy reeds dit deur gewerk het. Die onderwyser kan nie vir jou antwoorde gee as jy nog nie deur dit gewerk het nie. In vraag 2 is daar ook 'n behoue inkomste nota en dan handel dit ook oor die ekwiteit en laste afdeling van die staat van finansiële posisie. Ek hier vir jou gou net 'n minuut of 2 om net om jou benetjies te rek op te staan. Jy kan nie uithardloop uit die klas het nie, net sodat ons net 'n bietjie kan weer vars wees vir ons vraag 3. Dan wil ek ook net vir die onderwysers vra indien jy voel die pas is of te stadig of te vinnig vir jou leerders, laat my weet sodat ek kan sien hoe ons moet aanpas asseblief. Reg, ek dink ons reg vir die volgende gedeelte van hierdie. Ons kyk na ons kontantvloeistaat. Soos ek vroeër gesê het, dit is definitief 'n vraag in die eksamen hoe dit gevra word. Gaan natuurlik van die eksaminatore afhang. So dis of 'n volledige kontantvloei staat of gedeeltes van dit wat jy moet kan bereken. Maar wat belangrik is, jy moet jou werk deurgaan, né? So dit is een gedeelte waar jy ook kan punte kan behaal. So weer eens, nie 'n moeilike gedeelte nie. Kyk na wat gedoen was al reeds hierdie jaar. Jy het hom geoefen al in Junie maand, jy het hom geoefen in September. So, kom ons kyk wat ons nou hier kan doen om vir jou 'n bietjie nader te bring aan nog meer punte in hierdie vraag in. So die kontantvloeistaat, wat presies dui die kontantvloeistaat aan? Dat die woordjie sê kontantvloei, so die vloei van jou kontant. Hier werk ons net met kontant. Daar is 3 aktiwiteite wat jy het
En dit is jou bedrijfsaktiviteite, jou dagelikse bedrijfsaktiviteite in jou onderneming. Dit het jou finansieringsaktiviteite, dit wil sê hoe die besigheid gefinansier is, waar het ons die geld vandaan gekry? So waar kry ons geld vandaan in onderneming? Ons is besig met maatskappye. So maatskappye werk met aandele. En indien dit nie genoeg is, gaan ons lenings aan. Dan het ons beleggingsaktiviteite en dit is hoe het ons die geld gebruik? Hoe het ons het belê? Ons kon dit belê in vaste bates. En hier praat ons van die aankoop van vaste bates en die verkoop van vaste bates. En natuurlik ons gewone vaste deposito's wat ook beleggings is. En daar het jy alweer jou items wat jou onder items wat kom by jou finansierings en jou beleggingsaktiwiteit. So wat is die uiteinde van hierdie? Wat is die groter beeld wat ons wil sien? Wat is die netto verandering in hierdie kontant en kontantekwivalente? Hoekom het ek goedere aangekoop, maar my kontant het vermeerder, reg? Dit kan wees as gevolg van ander aktiwiteite wat betrokke is. So ons wil daar die vloei van kontant sien, en dit is wat ons nou hier deurgaan. Ek het veel vroeger gesê, daar is natuurlik notas wat gedoen gaan word, en getoets kan word, en hier in hierdie oefeningkie het ons een van daardie. So kom ons begin met vraag 3. Die volgende inligting was geneem uit die finansiële rekords van Appleby Beperk, 'n publieke maatskappy genoteer op die Johannesburgse aandelebeurs. Die finansiële jaar eindig jaarliks op 31 Augustus. So die finansiële jaar is belangrik. So, soos ons deurgaan. Daar sê, reg? So jou finansiële jaar eindig op 31 Augustus. Dan gevra. Voltooi die volgende nota tot die finansiële state. Die gewone aandele kapitaal. So ons gaan hom stap vir stap doen. Maklike 7 punte wat jy behoort te kan doen. Gewone aandele kapitaal. Ek gaan na my inligting toe. Jy het 'n antwoordblad. So ek wil jy moet kyk na jou antwoordblad. Reg? En jy moet vir my, kom ons gaan doen dit saam. As my antwoordblad vir my nota. Gewone aandele kapitaal. Ek kyk na my uitgereikte aandele kapitaal. Voel my gou vir my die uiteensetting van hierdie. Hierdie inligting wat ek hier moet kry. Na gewone aandele, so ek soek wat moet ek hier insit en wat moet ek daar insit en wat moet ek daar insit, reg? Dis inligting wat jy moet inskryf. So kry jy gou vir my dit reg en dan gaan ons begin met die berekeningkies. Terwyl jy besig is, daar kom ons gaan kyk na die inligting hier. Ek is besig met gewone aandele kapitaal. Ek sien 'n uittreksel van die staat van omvattende inkomste. Ek sien absoluut niks daar wat vir my van belang is vir hierdie nota nie. B, uittreksel by die staat van finansiële posisie. Moontlik inligting wat ek daar moet gebruik. Ja, ek is besig met gewone aandele kapitaal. So ek gaan vir hom 'n bietjie highlight daar. Dan gaan ek na inligting C. En dit gee vir my aandele kapitaal. So ek gaan definitief hierdie inligting gebruik. Hier sê dit vir my, die gemagtigde aandele kapitaal bestaan uit 5 miljoen gewone aandele. Ek hoef niks daarmee te doen nie, want dit sal reeds vir my ingesit in my antwoordboekie. Kyk ons na die volgende enetjie. En dit gee vir my 2.880.000 gewone aandele was in uitreiking voor 1 September. Dit is ook al reeds in jou antwoordboekie getoon. Ek gaan vir jou wys daar. Daar is hy. Hy is al reeds daar. So jy hoef niks daar te doen nie. Dan, op 30 Junie 2022 het die direkteure besluit om 144.000 gewone aandele terug te koop. So 144.000 terug te koop. En hulle sê daar vir 110 sent. Maar nou sê ek besig met 'n gewone aandele kapitaal. Mag ek daar die 110 sent gebruik? Nee. Reg? So kom ons gaan voort. Op 1 Augustus 2022 het die maatskappy 934.400 nuwe aandele uitgereik. En daar sê dit vir my vir 125 sent elk. Okay? So dis die inligting wat ek nodig het.
Kom, ons gaan gou weer terug. Nou lees ek hom nog 'n keer. 2,880,000 gewone aandele was in uitreiking voor 1 September. As jy na jou antwoordblad kyk, hulle het niks bedrag ingesit nie. Ek wil kyk of jy hierdie bedrag vir my kan bereken. 2,880,000, kyk of jy dit ergens kry, althans nie bereken nie, kyk of jy hom ergens kry. Gaan weer af. Daar is my lysie. Watter bedrag verteenwoordig daardie 2,880,000 aandele? Watter een is dit? Dis reg, daardie 1 miljoen, dit wil sê hierdie enetjie, right? Is my begin saldo. So dit is wat ek gaan inskryf. So ons gaan vir vandag weer saamwerk hier. Ons haal vir hom uit. Ek gaan dit sê 1,440,000. Dit is wat ek hierin het. So daar is my eerste gedeelte klaar. Nou as jy weer na jou notas kyk, en dit is wat belangrik is, kyk wat volg nadat jy jou opening inligting het. Die volgende transaksie hier het te doen met die terugkoop van aandele. Dit wil sê, jy gaan hom net so in die volgorde skryf. So hier gaan ons het by my werkboekie, het hulle vir my gesê, as ek gewoon net weer daar gaan, hoeveel aandele? 144,000. 144,000 aandele. Ne? Dan gaan ek sê gewone aandele teruggekoop. Jou bewoording mag 'n bietjie verskil van myne, dis reg so. Solank ons weet dis teruggekoop en nou gaan ek my berekeningkie daar toon. Wat soek ek hier? Ek soek die gemiddelde aandeleprys, reg? Die gemiddelde aandeleprys. So as jy gou vir my dit kan gee. Hoe gaan ons te werk om die gemiddelde aandeleprys te bereken? Ek het net die inligting in die boonste lyntjie, so ek kan net die gebruik en die gebruik. So wat doen ek nou? Hoe gebruik ek dit om daar te kom? Ek weet dat daar 2,880,000 aandele in uitreik was en daar gee dit vir ons deur weer eens spesie bly was. Baie, baie dankie. Ek kan so my jou boeskryf vir jou. Dis jou 1,440. Dis jou randwaarde van jou aandele. Deel deur die aantal aandele wat dit verteenwoordig en ons kryf 50 cent. Dis jou gemiddelde ene. So hier gaan ek dus sê daardie 144,000 maal met die gemiddelde prys. Ek gaan hom so sit vir jou, 50 cent. Right? Jou gemiddelde prys van 50. So 144,000, so dis hierdie enetjie daar, maal met die 50 cent vir my asseblief. As 'n antwoord hier al deur daar, en dit gee vir my 2,70,000. Moenie vergeet ek het teruggekoop. Ek gaan hom in 'n hakie insit. Ek gaan hom ook hier in 'n hakie insit. Ag jammer, so hierdie wat ek gou wil weg hê. Ek wil hierdie in 'n hakie in hê. So 144 in 'n hakie. Want dit gaan vir my help met my berekeningkies. En dit is natuurlik ook 'n hakie daar. Nou kyk ek volgende. Sê dit vir my, op 1 Augustus, so dis hierdie enetjie daar, op 1 Augustus 2022 het die maatskappy 934,400 nuwe aandele uitgereik teen, nou het is gewoon gehighlight, teen 125 cent. So dit is my volgende enetjie wat ek daar soek, reg? Ek gaan insit hoeveel aandele uitgereik was, en dit is jou 934,400 en dit is aandele uitgereik. So om my bewoording van gewone aandele uitgereik. En natuurlik het ons gesien dit is uitgereik teen 125 cent. En
ons kinders een antwoordje wat deurkom en ons sê dis 1,168,000. Reg, baie, baie dankie. Reg, so nou kan jy alweer hierdie ene keer al voltooi. Kan jy sien hoe maklik het is as jy stap vir stap werk en jy onderstreep jou werk en jy kyk wat is daar wat jy kan doen. Ek wil nou die laaste ene keer, dis my gewone aandeel aan die einde van die jaar. Gewone aandele aan die einde van die jaar. Ons het 'n bedrag hier daar en dit is die bedrag van 2,536 ook gegee en nou al wat ons hier moet doen is die aandele aan die einde. Baie dankie, dit is 3,670,400. En daar het jy jou makkelike, makkelike punte vir daardie nota. Moenie vergeet nie, in die gewone aandele, kapitaalnota, wanneer daar terugkoop van aandele is, moet ek die gemiddelde prys kry. Reg? Dit is belangrik, ek moet die gemiddelde prys soek. As dit nie gegee word nie, dan moet ek hom gaan bereken. So weer eens afhangende van hoe my inligting gegee word. Indien my terugkoop, direk na my openingslynes gebruik ek net alles wat bo kan my terugkoop is. Dis wat ek doen. Alles wat bo my terugkoop is. So as daar addisionele aandele was voor die terugkoop, sou ek dit ook in ag geneem het. So soek vir soortgelyke oefeningkies om dit te kan bereken. Ja. Nou kom ons na die volgende gedeelte. So ons gaan weer na so 'n oefeningkie hier. Volgende gedeelte wil weet, ons het klaar nommer tuinnetjie is klaar gemaak. Voltooi 3.2, voltooi die kontantvloei staat vir die jaar geëindig 31 Augustus deur die ontbrekende inligting in te vul. Toon berekeninge of bewerkings tussen hakies. So jy gaan of my na jou werkboek toe, hulle sê berekening kies, ontbrekende bedrag. Weer eens, jou onderwyser sê gedurende jaar heeltyd vir jou, ken jou formaat. Hoe gaan jy weet wat jy moet bereken as jy nie die formaat ken nie? So ek wil jy moet gou vir my die kontantvloei uit beleggingsaktiwiteite inskryf, die inligting. Ek het dit deurgegaan toe ek begin het nou met hierdie. En dan moet jy ook vir my die kontantvloei uit finansieringsaktiwiteite gou vinnig inskryf asseblief. Nou belegging, hoe het ons die geld gebruik? Vaste bates, wat ons of aangekoop het, en of verkoop het, ons kon dit in vaste deposito's belê het. En dan as ons kyk na die finansieringsaktiwiteite, waar het ons die geld vandaan gekry? Hier praat ons van uitreik van aandele, opbrengs met die verkoop of met die uitreik van aandele, en ons het natuurlik die terugkoop van aandele, en ons kon lenings met gewerk het. Reg, so hier kyk ons na of die toename of die vermindering van jou lenings ook hier. Het daar die gou inskryf, dan kan ons voortgaan met die inligting. Reg, kom ons kyk gou. Jy het ingeskryf jou inligting daar. Ek gaan deur die notas om te kyk wat ons het daar. So wat soek ons? Gaan weer na my inligting toe. Jy het nou seker al neergeskryf aankoop van vaste bates. Reg? Jy het ingeskryf opbrengs met die verkoop van jou bates en jy het jou finansiële beleggings ingesit daar. As ons kyk na die inligting hier. Hulle gee vir my, nou ons praat van vaste bates, daar het ek inligting oor vaste bates, as ek of ons dit kan doen, daai is belangrik vir my. En het sê vir my, toerusting met 'n kosprys van 216,000 en opgehoopte waardevermindering van 132,000 was verkoop teen draawaarde. Nou wanneer ons
met 'n kontantvloeistaatwerk, werk ons altyd met die verkoop van 'n vaste bate teen draawaarde. Reg? So dit is wat ek soek. Wat is die draawaarde van hierdie vaste bate wat ek verkoop het daar? So dis my enetjie daar. Ek gaan solank my inligting hier voltooi. Ons het gepraat van ons bate, so ons sê aankoop van bate. En dan het ons die opbrengs met die verkoop van bate. En nou weet ek nie of 'n vermindering of 'n vermeerdering is, so ek gaan so lank sê verandering in. Vaste deposito's of finansiële bates soos jy ook het. Reg, so dis my uiteensetting. Ek is nou besig, ek het vir jou gelees inligting oor die verkoop teen draawaarde, so hierdie gedeelte. Toerusting, kosprys 216.000 en opgehoopte waardevermindering van 132.000 was verkoop teen draawaarde. So dis die inligting wat ek nou hier gaan gebruik. So as ek my draawaarde wil bereken, HIG dit vir ons deur, is 84.000, ek gaan hom so lank vir my hier inskrywe. En natuurlik het jy die volgende gedoen, ek het vir die inligting gelees, is 216.000 minus 132.000. Weer eens, alle berekeningkies, al het uitdruk gesê, toon jou berekeningkies, reg? So jy wil nie punte verloor nie. So daar het ons die enekie. Koop allemaal is tevrede met die. Kom ons kyk gewoon naar die aankoop van vaste bates. Hulle gee vir my, ja, hulle gee vir my hierbo, nou verskillende plekke, dink ek moet gou vir hierdie highlight, vaste bates teen draawaarde. Dis ek. Dis reg, ek sien iemand sê, dis 'n invloed van kontant. So, dis my inligting wat ek daar het by my opbrengs. Ons kyk gou net of ek reg, ja, ek het hom al so getoon, dis reg. Vaste bates teen draawaarde. Ek wil weet hoeveel het ek aangekoop en die aankope gaan altyd teen kosprys wees. So ek kan nie net die verskil tussen my twee draawaardes net so gebruik nie. Daar moet nog inligting kom. Ek het dus waardevermindering wat dit ook gaan beïnvloed. Daar is nog inligting. En het ons nie nou net gelees van die verkope nie. So ons gaan die toerusting wat ons verkoop het, se draawaarde wat ons nou net bereken het, gaan ons ook gebruik. So nou wil ek jy gou-gou vir my die berekeningkies doen. Ek is seker, jylle weet al reeds wat gedoen moet word. Ek gaan so lang begin hier, om die nota te sit. Wanneer ons enige ontbrekende bedrag wil bereken met vaste bates vir hierdie kontantvloeistaat, begin ons met die draawaarde. Seker maar pen moet gebruik daar. Begin met die draawaarde aan die begin. Dan het ons natuurlik ons addisionele aankope. Ek gaan hom so vir jou uitskryf, dat jy weet precies waarvan ons praat. Ons het ons waardevermindering. Ek weet, jy praat van toevoegings, so dis reg toevoegings van jou bate. Waardevermindering. En dan het ons die verkope teen draawaarde. En dan kry ons natuurlik ons draawaarde aan die einde. So as jy vir my die bedrag alles gaan insit, en dan gaan ons die berekeningkies gedoen. Draawaarde aan die begin, jou aankope, dis die enetjie wat ons gaan bereken, so ek gaan hom so maak, en ek gaan hom so maar gaan highlight, dit is wat ons soek. Dis
Ons is bly, dis is besig om ons antwoordjies deur te gee. Right. Ah, is die lekker volle berekeningkies om daar vir ons gegee. Kom ons kyk gou die draalwaarde, dis jou 84,000 wat ons daar bereken het. Die 308, net om vir die leerders te wys, daar is my waardevermindering hierbo, daar is hy 309, jammer, ek het gesê 308, 309 is daar. Die weer eens terug na die notas, ek soek my draalwaarde aan die begin, dis die 2532. En dan het ons die 3552 aan die einde, hè? So, nou moet ons bereken, en daar is die volledige berekening vir jou deurgegee. As jy bly, was dit van onderaf opgewerk, so hulle het hierdie 3,552,000 aan die einde geneem. Jammer. En wanneer ons terugwerk, gaan ons ons tekens verander. Dit was oorspronkelijk een haakie en dit was ook een haakie. So nou wanneer ons terugwerk, gaan ons dus hierdie plus, so ons het dus die 3552, verander ons teken, ons sê dis plus die 84,000, dis wat hulle daar het, plus die 309,000, en dan minus die beginbedrag daar om die verskil te kry, en hulle verskil is 1,413,000. Nou, dit is jou aankope, dit wil sê, dit is een uitvloei, jy het betaal vir daardie, so hy moet in een hakkie getoon word, hè? So dis jou berekeningkie, gee gou allemaal kans om daardie neer te skryf, indien hulle dit nog nie het, nie? Hierdie uiteensettingkie hier, gaan vir jou baie help in die examen, hè? Jy hoef nie so volledig uit te skryf nie, solank jy om oefen, en oefen, en oefen, om enige, sommige tye is dit die verkope wat jy moet gaan bereken, dier hierdie uiteensetting te gebruik, maar maak gebruik van hierdie. Jou onderwyser het ook al vir jou gegee, dis iets net nie, dis net jy moet om kan toepas. Reg, in ons werkboekie het ons dus ons bedrag in een hakkie, want ons aankope, dis een uitvloei van geld, 1,413,000, reg? Die berekeningkie is nou klaar gedoen, ek gaan nie nou weer alles hier toe nie, jy moet hom gaan oorskryf, of miskien moet ons net vir daardie leerders wat nog nie alles kon neerskryf nie. Reg, so weer eens, as die eindbedrag, plus my waardevermindering, plus my verkope van dit, en dan minus die openingsbedrag, om die verskil te kry. Reg, en ek is seker, dat is die verandering in vaste deposito's wat nou deurkom. Kyk gou hier. Vaste deposito's, al wat ons soek is die verskil tussen daardie. Reg, so daar het ons sy inligting. Vaste deposito's. Ek het een vaste deposito daar sy. Inligting word deurgegee van 388,420 en nou gaan ons gou wel uitvind by die ander leerders. Hoekom is dit 'n haakie? Dit het toegeneem en ons kan het duidelik sien hier. Ons het, so maak, ons het een deposito gehad, vaste deposito van 200,000. Ons het nou een hoër vaste deposito, so dit is meer belê, en hoeveel meer is die verskil tussen die twee. Baie dankie, as jy bly is. So weer eens in een hakkie in, gaan ons die verskil voor ons aandui, en ons sê, dis jy so, ek gaan begin met, dus maak hom maar so, het is nie vir jou dier mekaar maak, he. Ek weet, is sommige tye moeilik om te bepaal wanneer het 'n invloei of 'n uitvloei moet wees, reg? So wat ek gewoonlik doen met my vaste deposito's, ek begin met die vorige jaarsinne, minus die huidige jaar, en dan gaan my sakrekenaar vir my onmiddellik sê of het 'n positiewe of 'n negatiewe bedrag is. So dis maar met my vaste deposito's wat ek so gaan doen vorige jaar minus die huidige jaar. Kom ons soek gou, wat is hier totaal? Ek moet hierdie bedrag alles gebruik
om die kontantvloei uit beleggingsaktiwiteite te kan bereken. Ek geef jou gou kans om net jou sakrekenaartjie te gou te gebruik en daarin te bereken asseblief. Nou, daar kom ons alweer deur van die blydes af. Hulle is bezig om die ander woordjies van die deur te voer. Baie dankie, ons het een negatief van 171742. Nou, maar nie vergeet van die hakies nie. Baie belangrik by jou kontantvloei staat. Jy moet mos die invloei en die uitvloei toon. As daar geen verdere vraag nou is of enige insette nie, gaan ons voort na die kontantvloei uit finansieringsaktiwiteite. Nou wat ons genoem het, finansieringsaktiwiteite het te doen met die aandele. Reg. So, kom ek begin myne met opbrengs uit die uitreiking van aandele. My eerste enekie, en dan gaan ek die volgende enekie doen, is my terugkoop van aandele. En natuurlijk, as ek hier vaste deposito's boe het, dan gaan ek onder my lening soek. So ek gaan weer eens, ek weet nie of het 'n toename of 'n afname is, so ek gaan sê verandering in lening. Of langtermyn lening, net soos jy wil. So kom ons gaan soek die inligting. Jy het mos al klaar die uiteensetting vroeër neergeskryf. Ek soek opbrengs, die uitreik van aandele, ek soek terugkoop van aandele. Ach, ek wil, jy moet vir my gou-gou eerstens, jy kan eindelik inligting hier gaan kry. Uit jou note uit. Het ons enige aandele uitgereik en wat was die bedrag? Aandele uitgereik, daar kry ons het klaar deur uit ons note uit, baie dankie, dis hierdie enekie daar, ek gaan hom dus so deur sit. En soos die leerders kan sien waar het is, so dit is ons 1168, dit is opbrengs, wat beteken is 'n invloei van geld. Dan soek ons gauw alles bezig om vir my inligting te gee oor die terugkoop van het, reg, we gaan nou weer vir die leerders verduidelik, dis 144.000 aandele wat teruggekoop was. Nou onthou, die bogemiddelde word gebruik by die gewone aandele kapitaal. Wanneer jy die kontantvloei staat doen, gebruik jy die volle bedrag waarvoor jy dit teruggekoop het, so 10, 110 cent. En dit gee vir my 158.00. En sluit daar aan. Dan kyk ons na die verandering. Nou precies dieselfde soos jy gedoen het. Jy gaan soek vir my jou lening. As ons 'n lening bedrag gee, is hier, lening. Reg. Was 750.000. Dit het nou verminder hierdie jaar na 350.000. So wat beteken dit? Ek het 'n lening terugbetaal. Reg. 750.000. Het verminder na 350.000. Jy kan hom duidelik daar sien. So hier gaan ek my hakkie open. En ek soek my, precies soos ek nou vir jou verduidelik het, dit was 750.000, dit het verminder na 350.000. So ek het dus terugbetaal. 400.000. En dit is hoekom jy in 'n hakkie in moet kom. Reg? Nou weer eens met hierdie enetjie, ek het 'n lening, so gewoonlik doen ek my huidige jaar minus my vorige jaar, dan gee my sakrekenaartjie vir my onmiddellik of dit 'n invloei of 'n uitvloei is, sonder dat ek hoef te
raai wat dit is. As jy klaar is, bereken jy gou-gou weer vir my hierdie kontantvloei uit finansieringsaktiwiteite se totaal asseblief. Ek het gekry 600 en jy weet seker maar ek het ergens 'n bedrag hier verkeerd geskryf, nee. 144.000, ek dink hierdie 158 het ek verkeerd in, is 144.000 maal met 1.10, maal met 'n 4 in wees, is reg so. Daai reg. Ach, come on. Doen hom gauw oor. 158.400. Ek sien dit is 609.600. Ons stem saam daar. Right. Nou wil ek ons hierdie leerders my gou die volgende vir my doen. Ek wil hulle moet van bo af werk omdat ons al drie aktiwiteite se bedraai het. Kom ons gebruik gou die highlighter. Ons het ons kontant uit bedryfsaktiwiteite. Ek wil jy vir my daardie bedrag neem. 1.203.420. Dan het ons hier by kontantvloei uit beleggingsaktiwiteite. Dit is 'n negatief, so jy moet hom gaan aftrek daar vir my. Dan gaan ons voort na die kontantvloei uit finansieringsaktiwiteite. Dit is 'n positiewe bedrag, so jy gaan tel hom vir my by. En as jy al daardie klaar het, dan gaan jy die netto verandering in kontant en kontant ekwivalente bedrag vir my kry. So ek daardie drie wat gehighlight is, kontantvloei uit bedryfsaktiwiteite en ek sien iemand stuur om deur as 95.600, baie dankie. 95.600. Jy kan of die verskil bereken, maar dis nie eens nodig nie. Kom ons gaan kyk. Hulle gee dan vir ons die inligting. Ek is besig met kontant en kontant ekwivalente. Ek gaan dit hier in 'n ander kleur vir ons maak. Dit is 'n bietjie uitstaan. Bank en kleinkas. Né? Hulle gee vir my daai, hy was ingesit. Né? Wat is nog saam met daai? Ek het 'n oortrokke bank hier. Daar was niks hier nie. Vir kontant en kontant ekwivalente nie, maar ek het 'n oortrokke bank van 83.000. Dis die bedrag wat ek soek daar, die 83.000, reg? So dit kan ek net so gaan oorskryf, dis dis nie nodig vir my om enige berekeningkie te doen nie. Dis 'n oortrokke bank, ek gaan dis in 'n hakie, ek sit hom daarin. En nou kan ons dubbel seker maak om te kyk of dit uitwerk. 95.600 vir die netto verandering. Minus 83.000 gaan vir my met 12.600 gee. So jy probeer altyd om te kyk watter inligting is daar wat jy maklik kan gebruik, reg? Jy weet natuurlik, hulle vra gewoonlik hierdie ook, hierdie gedeelte kan ook apart gevra word, hè? Waar jy net dit moet bereken of gedeeltes van dit bereken. En nou wil ek jy ons gaan met hierdie oefeningkie gaan ek 'n bietjie toepassing doen met nog 'n enetjie, want dit is tog 'n belangrike enetjie ook. En ons het daarom nog so 'n bietjie tyd vir dit. Is daar enige vrae van die leerders se kant af, onderwysers? Is hulle nog oké? Okay? Ja, ek dink die manier hoe hulle saamwerk, verstaan hulle en is natuurlik daarom vir hulle te lei. Kom ons gaan voort. Volgende gedeelte is 3.3. So dis gewoonlik iets wat saamgaan met die kontantvloei staat. Hulle sê noem 2 merkwaardige besluite en hulle sê baie duidelik bo 900.000. Reg, 2 merkwaardige besluite bo 900.000 wat getoon word in die staat, en ons praat nou van die kontantvloei staat, en ondersteun die besluit deur relevante
van te syfers aan te haal. Die een moontlike punt van impak wat elke besluit op die maatskappy se toekomstige bedrywighede sal hê. So daar's twee gedeeltes van haar vraag. Jy identifiseer twee merkwaardige besluite wat bo 900,000 is. So kom ons gaan kyk gou. Kontantvloei staat, dit het ons nou klaar gedoen. Dis waarna ons verwys. So as ek hier dan my kontantvloei staat kyk. Enige merkwaardige besluite, en ek sien daar kom alweer lekker antwoordjies deur wat gedoen was of gemaak was in hierdie oefeningkie in. En ons kyk net hier na ons kontantvloei staat. Vaste bates aangekoop, right? Ons wys gou vir die leerders, daar is jou vaste bates aangekoop en as my aankope, kan jy sien dis meer as 900,000. Die volgende enetjie sê hulle is die uitreik van die aandele, daar is my uitreik van aandele, weer eens meer as my 900,000. So dis my eerste twee gedeeltes van dit. Dan soek hulle ook die volgende gedeelte van daardie was om die een moontlike punt van impak wat elke besluit op die maatskappy se toekomstige bedrywighede sal hê. So as ons nou kyk na daardie inligting en ek gaan gou so my hier deur. As ons kyk na die aankoop van vaste bates. Hoekom sal besighede geld wil belê in vaste bates? Sien, daar kom nou antwoordjies deur. Reg, vaste bates genereer ekstra inkomste. So, hulle het hulle besigheid uitgebrei. Dis wat hulle gedoen het. En natuurlik, hoe groter die besigheid raak, hoe meer winste maak hulle. En dit is wat bedoel word daar met genereer ekstra inkomste. So, uitstekend vir daardie ene. Ek gaan nie woord vir woord neerskryf nie. Ons het identifiseer. Leerders moet in hulle eie woorde daardie antwoorde kan verskaf, want dit is wat belangrik is. Ek sien Rosendal is ook besig om ons 'n antwoordjie deur te stuur. Nou, Rosendal sê, dis verhoog produktiwiteit. En dan het ons, okay, so dit gaan te doen met die vaste bates. So, baie dankie. Leerders, ek hoop jy verstaan hoe om hierdie type vraag te beantwoord. Dis nie iets wat jy kan memoriseer nie. Reg? So, jy moet regtig gaan kyk na wat vraag die vraagie vir jou. Die inligting is in die inligting wat jy voorskaf het, in daardie staat wat gegee was of wat jy voltooi het. Dis gewoonlik jou aankope van jou vaste bates of te doen met jou vaste bates altas en te doen met jou aandele. Die volgende enetjie sê Bishop Lewis gaan oor die aandele. Hulle sê aandele uitgereik ekstra bron van inkomste vir toekomstige uitbreiding, reg? So ek het aandele verkoop of uitgereik. Ek het geld ontvang en daardie geld het ek dus gebruik vir verdere uitbreiding. So dit gaan hand in hand. So baie baie dankie vir daardie. Ek sien daar kom nog 'n antwoordjie deur. Want daar is natuurlik nog enetjie. Ek het gesien Rosendal tik. Het jy hulle nog bereid is om voor te gaan met daardie nie? Maar hier kan ons ook kyk, indien daar meer aandele uitgereik word, wat gebeur dan? As ons nou meer geld beskikbaar ook. So moenie vergeet jy dat jy moet kyk na hoe dit jou inkomste gaan beïnvloed. Die geld wat nodig is, het ons gesê, om die inkomste vir toekomstige uitbreiding, dit kan ook gebruik gewees het om jou lening terug te betaal. Ek dink ons het ons 'n lening te betaal van 400,000. So dis alles gaan gepaard met daardie
wat impak het dit met daardie bedrywighede. So ons kyk gewoon net wat Bishop Blywes verder sê en dan gaan ons voort. Verhoog kontantvloei posisie. En opbrengs uit aandele uitgereik vir beter kontantvloei. So daar het ons alles daardie nodige impak wat dit het op jou toekomstige bedrywighede. Laaste gedeelte van hierdie vraag is 3.4. Nou, wat ons nou al oplet is dat daar altyd finansiële aanwysers is by die kontantvloeistaat en dis gewoonlik net berekeningkies. So weer eens, maklike 9 punte in hierdie geval wat jy kan bereken. Reg? So moenie wegskraal van jou finansiële aanwysers nie. Ons weet dat wanneer dit kom by die ontleding van dit, dan is ons so bietjie sinneweeagtig, maar as jy oefen gereeld logies kan redeneer, dan raak dit 'n bietjie baie maklik, né? So ons kyk na 3.4, bereken die volgende finansiële aanduiders vir die jaar geëindig 31 Augustus. Die persentasie opbrengs op gemiddelde ekwiteit. Nou jy het juis 'n formuleblad saam met hierdie oefeningetjies gekry. So jy moet leer om jou formuleblad te gebruik. As ek praat van opbrengs, waarna verwys ek ook? Wat is 'n ander woord vir opbrengs? Enige een. Wat is 'n ander woord vir opbrengs? En weer eens, jy moet gaan kyk na jou oefening, hoor. Enige een. Wat is opbrengs? Wat verstaan jy onder opbrengs? As ek in hierdie context vraag, persentasie opbrengs op gemiddelde ekwiteit. Reg die verdienste op my belegging, dit wil sê ek soek vir netto wins, na belasting. Nou ek weet, ons verwag nie, jy moet die financiële aanwyser neerskryf nie, maar vir vandag gaan ek dit doen. As ek praat van my opbrengs, my persentasie opbrengs, dan soek ek vir netto wins na belasting. En dan sê dit vir my op gemiddelde ekwiteit. So as ek sê gemiddelde ekwiteit, dan soek ek die helfte van al my, dit wil sê my vorige jaar en my huidige jaar se gemiddelde. Dit is my gemiddelde ekwiteit. En kom ons half gemiddelde uit hier, en ek het klare halve gesit, en nou sê ekwiteit. Net so dat jy verstaan. Kom ons gaan kyk na die inligting. Wat word vir my gegee? Hulle praat nou van netto wins na belasting. As ek kyk na inligting A, ek het dan nêrens netto wins na belasting of netto wins voor belasting. Maar wat ek wel het, is inkomstebelasting, wat 28% is, en dit is gelyk aan 672.000. Dan wil ek jy moet asseblief vir my die netto wins na belasting bereken. Jy het dit vroeër bereken, toe jy in die staat van omvattende inkomste gewerk het, het ons ook iets soortgelyk gedoen, reg? Die beginsel is presies dieselfde. Hoe bereken ek my netto wins na belasting? En ek sien daar kom antwoordjies deur. Ja. So. Ons gebruik ons, en ek gaan gou dit ook vir die leerders leer, ander hier. So my netto wins na belasting word gedoen deur my inkomstebelasting. Maar inkomstebelasting te neem van 672, dit is wat Bishop Blywes vir my deurgee. Ek wou die na belasting hê wat 72 gaan wees, want ek het my inkomstebelasting wat 28 is. So dit gee vir my die 1728000. Baie dankie Bishop Blywes vir daardie. So daar het ek al my eerste enetjie, dis my netto wins na belasting. Nou gaan ek volgende soek vir my
Gemiddelde ekwiteit. So waaruit bestaan my gemiddelde ekwiteit? Ons gaan weer terug hier. Kyk wat ons is hier. Ek sien nêrens 'n woordjie wat sê ekwiteit nie. Ek sien nêrens 'n woordjie wat sê gewone of gemiddelde ekwiteit nie. Wat gaan ek gebruik? Gewone aandele kapitaal, het steken daar, kom ons doen gegooi hier en ek gaan hier een sekere ander kleur moet gebruik. Ons doen hom daar is gewone aandele kapitaal en ons het ons gewone, ons behoue inkomste, dit is die twee kies daar. Net? So dit is die en die, soos jy kan sien. En weer eens, dit is beide jare sinne. So ek wil jy hem gauw vir my daar die inligting oordra en dit gauw vir my die berekeningkie doen. So ek het my gewone aandele kapitaal vir beide jare, ek het my behoue inkomste vir beide jare, en dan alles saam, en dan deel ek dit deur 2, dus hoekom ek my halwe in die begin gesit het by my berekeningkie, sodat ek weet, 'n gemiddelde beteken, ek moet beide jare se inligting vat, en dit deel deur 2. Ek gee gou jou kans om na julle enetjie klaar te maak, om die volle persentasie of finale persentasie vir my te bereken. En jy kan of net die antwoord vir my deurstuur, en dan sal ek die bedrag invul. Ek kan paar leerders is nog besig om te bereken. Ja, ons het al klaar die gemiddelde baie dankie, dat is die gemiddelde ekwiteit wat deurgegee is, so net vir die lede se onthaalwe gaan ons om so doen, ons het ons gewone aandele kapitaal wat ons daar het, so dit weer eens die volgorde waarin jy dit gaan neersit, gaan nie saak maak nie, reg? Ek gaan gou albei kapitaalbedrag gebruik, en dan gaan ek die behoue inkomste se bedrag gebruik. En dit het, as ek gewoon te ander kleertjie kan gebruik, dit het, wie jy blijf is gesê, is gelijk aan 3128640, recht? So as jy alles saamgetel het en gedeel deur 2 die onderste linkie, dan kry jy die bedragje daar. So nou soek ons, jy gaan nou vir my die netto wins nabelasting neem van 1,728,000, as ons hom so kan doen. Dus die bedrag jy daar deel deur die netjie daar, en natuurlik maal met daar is ons 'n persentasie, wat vir ons gee 55,2. Nou weer eens afhangende wat ons verhaal het, as hulle vir jou gesê het tot 1 decimaal, dan sal jy gesê het 0,2%, ons gaan echter ook hierdie enetjie aanvaar, so jy kan beide geskryf het daar. Echt? En daar het ons daar die enetjie, 6 punte, makkelijk. Echt? Jy gebruik jou formuleblad om jou te help, ek weet die woofies is nie bo nie, maar dis ook om jy gereeld moet oefen, en wanneer jy in die examenlokaal is, en jy begin skryf, mag jy, en ek weet sommige leerders doen dit al reeds, dan skryf hulle gauw hulle hoofies neer, sodat hulle weet, hulle raak nie deur mekaar nie. Kom ons kyk volgende na die ander enetjie daar. En dit is jou netto batewaarde per aandeel. Leerders, wat is netto batewaarde? Wat beteken dit? Waarna kyk ons, as iemand vir jou vraag, wat is die netto batewaarde?
En jy kan iets bereken as jy nie weet wat dit beteken nie. Reg? So ek soek wat beteken netto batewaarde? Waarna verwys ons? Niks nog van die lede sê, reg. So netto batewaarde beteken ook, jy moet vir eienaars of aandeelhouers ekwiteit gaan soek. Reg. Hier gaan ons die huidige jaar sinne gebruik. So weer eens, huidige jaar. Ons gaan net hierdie kant wegkry. Ek soek gewone aandele kapitaal. Ek soek boue inkomste. Hey, as I'm vinnig jong, as is die antwoord al reeds daar. En dis uitstekend, dit is definitief 108.8. Ja? Ek nie die huidige jaar sinne nodig. En natuurlik sê dit vir my per aandeel. So ek moet weet hoeveel aandele was in uitreik. So gewone aandele kapitaal plus behoue inkomste. Is daar die twee wat ek gaan gebruik. Hoop die leders kan hom sien daar. En dan natuurlik die aantal aandele uitgereik. Weer eens, gaan kyk na jou gewone aandele kapitaalnota. Jy het al reeds die aantal aandele daar, so dis nou net inligting wat jy gaan uithaal daar. So gaan gou weer vir die leerders wys wat so 'n bietjie vergeet het. Ag, daar is my aantal aandele uitgereik, is daar enetjie wat ek gaan gebruik. So kom ons gaan ook doen die berekeningkie vir hulle daar. Ek het nou net gesê, dis my aandeelhouers ekwiteit, dis gewone aandele kapitaal vir hierdie enetjie hierdie jaar wat 2536 is, plus boue inkomste van 1457600, deel deur die aantal aandele wat uitgereik was, en dit was jou 3670400, reg? En dan, ons gaan die antwoord in cent gee, so dit het vir ons, ek sien hulle gesê 108,8. Belangrik, sê vir my die cent, reg? As jy nie daar sit nie, dan kan ek dogter se 108 rand, en dan gaan jou antwoord verkeerd kry. So asseblief, wees baie spesifiek met hierdie. Indien jy jou antwoord in 'n rand gaan gee, dan sou jy mos nie gemaal het met 'n 100 nie. Maar dis klein goedjies wat veroorsaak dat jy nie by jou doelwit kom vir jou punte nie. En dit is ons vraag 3 klaar. Is daar enige vrae van die leerders se kant af, opvoeders? Niks. Reg, dit lyk nie so nie. Weer eens, indien daar is, laat vir my weet in die chat en kyk ons hoe ons die leerders kan verder help. Reg, ons gaan nou oefening op vraag 4, jammer, ons gaan vraag 4 nou toepas ook. Ek wil julle met 'n bietjie daarmee werk, want dit is waar ons belasting het berekeningkies. Reg, so vraag 4. Weer eens, kontantvloeistaat, notas en ontleding. Ons gaan nie die hele vraag 4 doen nie. Ek gaan net sekere gedeeltes doen. So net om vir jou 'n bietjie van 'n confidence te gee, jy behoort 4.1 te kan voltooi, so maklike 5 punte. Ek gee gou vir jou 'n paar minute om dit te kan doen asseblief. En dit behoort regtig nie lank te vat nie. En soos jy jou antwoorde deur het, kan jy maar vir my deurstuur. As jy 4.1.1 se antwoord het, sê vir my wat dit is. Reg, jy hoef nie Helena klaar te maak en dan die antwoorde deur te stuur. En ek wil hê dat die leerders dit moet toepas. Weer eens die hulp van die onderwysers in die klaskamer om net seker te maak dat almal tog maar vandag saamwerk.
Wat is dat? Sien ek as antwoorde al deur. Ons kyk gaan. As ons na die eerste enigie kyk, dis definitief die mate waartoe 'n maatskappy deur 'n lening gefinansier word, is definitief die hefboom. Dan 'n toename in krediteure dui 'n invloed in. Dan het ons 3, 'n afname in krediteure, en dis 'n ewees, die uitvloei, dis reg so. Dan 4, die vermoë van 'n besigheid om al sy skulde te kan betaal, gaan afwees, solventie, en dan die vermoë van 'n besigheid om sy korttermynskuld te betaal, gaan dis B wees, likwiditeit. Uitstekend. Baie dankie leerders dat julle saamwerk met daardie enetjie. Ons kyk na 4.2. Boots and all, right, beperk. Jy word voorsien van inligting aangaande boots and all beperk vir die finansiële jaar geëindig 30 Junie 2020. Gevra 2.2.1. Bereken die bedrag vir belasting betaal vir die kontantvrystaat. Okay? Belasting betaal. Jy weet mos nou hoe om dit te bereken. Kom ons gaan kyk net na die inligting. Ek gaan nie aandele kapitaal gebruik om belasting te betaal nie. Ek gaan kyk by B, uittreksel uit die inkomste staat vir die jaar geëindig. So wat het ek hier nodig? Ek is besig met belasting. So ons gaan gou net weer 'n bietjie highlight hier, né? Ek sien vir inkomste belasting. My enetjie daar. Gaan ek verder af na my uittreksel uit die staat van finansiële posisie of die balansstaat, en hier soek ek ook vir enige inligting omtrent my belasting. So ek soek vir SAID inkomstebelasting. Ek sien absoluut niks by C nie, maar lees gou vir my onderaan. Dit sê daar handels en ander ontvangbares sluit op 30 Junie 2019 'n saldo van R25,000. Wat deur SAID verskuldig is in. So, belangrik, handel en ander ontvangbares, as jou kernwoordjie, kyk wanneer dit gegee word, 30 Junie 2019, en dan sê hulle duidelik daar 'n bedrag van 25,000, wat deur SAID verskuldig is. Dan by die volgende enetjie, hulle vir my daar, handel en ander betaalbares, is die netjie daar, sluit op 30 Junie 2020, en dan die saldo van 54,000, wat aan SAID verskuldig is in. So daar is my beginsaldo en my eindsaldo, en daar het ons die antwoord alreeds gekry, uitstekend, ek hoop die ander leerders het ook so gekry van die ander skole, hè? So, kom ons verduidelig gou vir hulle hoe om dit te bereken weer eens. Jy het alreeds die 25,000 betaal. Net? Kom ons gaan open gou daar enetjie, nog 'n note daar, ek gaan dit weer oorskryf vir hulle. 25,000 was die vorige jaar inbetaal, so jy het meer betaal. So, dis geld wat jy moet nou terugkry, jy gaan hom ons nie betaal nie. Dan, jy moes 290,400 betaal, dis jou inkomstebelastingbedrag vir die jaar. Maar jy gaan nou hierdie jaar minder betaal as gevolg van hy 25,000, dis hoekom dit afgetrek was van daardie. Jy skuld nog steeds 54,000, jy het dus nie die volle belasting betaal nie. En dit is hoe ons by die 211 hier kom. Ek kon 'n T-rekeningkie ook gebruik. Ek weet sommige van die leerders hou nie van 'n T-rekeningkie nie. So maak nie saak watter metode jy gebruik nie. Lees jou inligting. So ons het inkomstebelasting van 290,000. 25,000 van daardie gaan jy nie nou betaal nie, so jy gaan hom aftrek van dit. En dan ook die 54,000 wat jy alreeds of wat jy nog steeds skuld gaan ook afgetrek word, omdat jy hom nie betaal het. Jy wil weet, hoeveel is werklik betaal
in hierdie jaar. En wat is belangrik, jy is besig met 'n kontantvloei staat. So ek sal jou aanraai, sit dit in 'n hakkie. Is daar enige vrae omtrent hierdie inkomstebelasting? Die belasting betaal in die kontantvloei staat. Enige van die ander leerders? Het lyk na niks nie, kom ons gaan voort. Ons is klaar met die belasting. Dan sê jy dit vir 2.2.2, voltooi die volgende in die kontantvloei staat. So jy moet nou die kontantvloei uit beleggingsaktiwiteite gaan doen vir my. Kontantvloei uit beleggingsaktiwiteite. Kom ons gaan kyk gou net na jou werkboekie. Dis belangrik. Ons sê net 'n hoofie bo, niks verder. So jy moet vir my daardie kan voltooi weer eens. Jy kan nou sien hoe belangrik formate is. Gaan sit vir my in wat het ek nodig by beleggingsaktiwiteite. Nou leerders, jy het nou net by die vorige oefening het ons presies dieselfde gedoen. So jy hoef nie nou rond te sit en val om te wonder wat daar moet inkom nie. Gaan kyk by die vorige oefeningkie en sit net die inligting in. Dis die bedrag wat gaan verander, maar ons gaan nou met dit werk. Gaan skryf gou vir my die uiteensetting in daar. Daar moet 3 wees, daar moet 1 wees met die aankoop van die vaste bates, dan is daar die opbrengs met die verkoop van die vaste bates, en dan is die verandering in die vaste deposito. Dit is wat ons daar soek. Ek hoop allemaal is klaar, daar het hierdie eensettingkie gegooi weer, is die inligting wat ons daar nodig het. Right. En daar sien ons kom antwoorde deur. Aankoop van vaste bates word gegee. Ek is baie bly dat jy vroeg sommer vir my sê dat dit gegee word, so die leerders ook dit kan weet. Right. So ek gaan vir die leerders gegaan het wees. As ons kyk hier, na my vaste bates, by E. As E vaste bates. Grond en geboue ter waarde van 1.8 miljoen is deur die jaar aangekoop. Hulle gee dit vir my. Hè? So ons gaan net daardie oordra in ons nota in. So hier het ons die 1 miljoen 800.000. Dan sien jy daar kom nog 'n antwoordjie deur en ek is seker dit gaan wees die opbrengs met die verkoop van water. Weer eens vir die wat nog nie daar gekom het nie, gebruik die uiteensetting wat ek vroeër gegee het met die draawaarde aan die begin, die draawaarde aan die einde, die waardevermindering, die verkope, die aankope. Daai uiteensettingkie gaan vir jou help om hierdie te bereken en dit is presies wat Bishop Blyf is vir my aandui. Né? So, kom ons gaan kyk gou-gou weer daar. Ek gaan om hierdie keer sommer nou net hierbo insit by my berekening die opbrengs. So as ons na die inligting kyk, ons wys gewoon net vir die leerders dat hulle nie deur mekaar raak nie. Is besig met vaste bates. Net? So wat het ek nodig daar? Ek het my draawaarde nodig van my vaste bates. En as daar so sê, as hy 5, kom ons maak gewoon net weer so. Daar is my vaste bates, daar is my 5.720.000, daar is my 4.6 miljoen, dit is daar. As ek verder gaan hier, is my waardevermindering is daar, 186.000. En dan nie vergeet van hierdie inligting by E van 1.800.000. So al die inligting is al reeds daar. Al wat jy moet doen is om te gaan inskryf. So, ek gaan hom weer vir jou noem. Die begin, of ons begin maar by die eind enetjie, soos Bishop Blyf is vir ons aandui. Dis my draawaarde aan die
einde 5.720.000. Dan gaan kyk ons by inligting B, die waardevermindering, 186.000. Ons gaan ons van onderaf opwerk, soos vir ander die tekens. Dan het ons die aankope van 1.8 miljoen. En dan gaan ons ons beginse draalwaarde aftrek om die verskil te kry. En hulle het vir my gesê dit is, dan gaan het so, 4,9. So wat is hier belangrijk, dit is aankope, dit is een uitvloei, ek sit hem in een hakkie in daar, en die opbrengs is een invloei, en hy is so in een hakkie. Baie dankie julle vir daardie. Is daar enige van die leerders van die ander skole wat een vraag het oor daardie? Weer eens, ek het genoem vroeger, jy kan enige ontbrekende enetjie bereken, gebruik die uiteensettingkie, werk met het gereeld, sodat jy weet wat gedoen moet word. Volgende kyk ons na die verandering in vaste deposito. Ons gaan soek gou vir vaste deposito hier. En hier het ons vaste deposito, sal dit 'n bietjie uitstaan. Daar is my vaste deposito. Daar het ons om, reg? Het verander vanaf 350.000 tot 700.000. So, weer eens, ek soek die verskil tussen die twee, en dit is wat ons hier gaan aandui. So hier, in my hakkie in, het ek dus my 350.000, 700.000, en Bishop Blybe sê, dit is 350.000, en ek het genoeg nulletjies daar. Hè? En weer eens is een uitvloei, hy het vermeerder, wat beteken, ek het geld uit my besigheid het gehaal, my gewone bankrekening, om in een ander type rekening te sit. En dit is wat kontantvloei het. He. Hoe het my geld in my bank verander? Dit is wat ons soek. Reg. Dan soek ons gewoon het hierdie totaal, want hulle wil die totaal hef, so al hierdie bedrag saam, gaan jy vir my bereken, en ons gaan een negatieve bedrag kry daar, en ons wacht maar net vir een antwoord om deur te kom. Baie dankie, dit is 1656, weg, waar leer daar die inzette wat gelever word. En daar is een makkelijke 9 punte leer, dus, weg. So oefen, dis wat belangrijk is, weg. Jy sal sien, daar is rarig, in enige vraagsel, is daar genoeg punte vir jou om jou doelwit te bereik. Volgende enetjie waarna ons kyk, is die bereken die verandering in kontant en kontant equivalente volgens die kontantvloeistaat. Ek wil even vir my die volgende doen, ek weet leerders sukkel met hierdie, ons sien dit jaar na jaar. Wat ek wil jy moet doen, jy moet gou na die vorige oefeningkie toe gaan, waar ons juist daar die uiteensetting, en ek gaan saam met jou gou daar, hierdie onderste gedeelte. Kom ons kyk of ek dit kan doen vir jou. Hierdie, net die, die en die. Skryf dit vir my gou neer. Die uiteensetting wil ek jy vir my neerskryf in die skoon een blok wat vir jou gegeef word. Net daar nie. Net die bedrag nie, net die bewoording van het asseblief. En dit gaan vir jou nou erg help om die inligting te kan kry. En dan sien ons kommenteer. Ek gaan so lang na. Ek dink allemaal is seker klaar met daar. Julle het mis in elk geval julle boekies daar. Waar is ons nou by hier ene keer?
So ek het gevra, jy moes vir my neergeskryf het, die netto verandering. En kontant en kontant equivalente. Ek sien die antwoordjie daar. Ek gaan nie voluit skryf nie. Dan het ons kontant en kontant equivalente aan die begin. Dit is die begin van die jaar. En dan het jy kontant en kontant equivalente aan die einde van die jaar. So nou weet jy wat om te gaan soek. Kontant. Met, ek gaan gewoon hier klaarmaak. En dit moet een T wees. En so, nou dat jy die inligting het, daar gee hulle vir ons, as ek reg het, as het beetje blij is, dat vir ons die nette verandering in kontant gee, hulle gee vir my die finale een. Maar vir die lede wat so bykie sikkel, kom ons gaan kyk na jou inligting. Wat soek ek? Ek soek kontant en kontant equivalente. So, weer eens, gaan kry hom gou-gou daar vir ons. Hier is kontant en kontant equivalente. Reg? Ek gaan begin met die begin van die jaarsinne wat hierdie kolom is, daar die 316. Wat ek nou doen, ek gaan kyk verder af. En ek gaan kyk as daar enige bank oortrokke in daardie enetjie. So hier is my oortrokke bank. Daar is absoluut geen oortrokke bankie. Dit wil sê ek gaan hy 316.000 net so gebruik by my werkboekie. Kontant en kontant equivalente aan die begin is dus my 316.000. Volgende. Dan soek ek nog steeds kontant en kontant equivalente, maar nou is ek besig met my inligting aan die einde. So ons gaan so 'n bietjie met die kleure speel, net om seker te maak, jy het om daar. 28.000 is kontant en kontant equivalente, maar wat sien ek? Daar is 'n oortrokke bank in dieselfde jaar van 188.000. So nou moet ek die verskil kry. Ons gaan terug. En ons sê dis hier, en ek gaan hom hier onderaan sit, begin altyd met kontant en kontant equivalente bedrag, minus die oortrokke bankse bedrag, dan ga jy onmiddellik sien die invloed of die uitvloei gaan vir jou gegee word. So dit gaan vir my 160.000 gee. Wat? Dus moest nou wees so gestaan het in daar die kontantvloei staan. Nou gaan ek terugwerk en dit is wat Bishop Blywers vir ons gegee het. Hulle het ons die antwoord gegee. As ek van onderaf opwerk, ek sê negatieve 160.000. Ek moet hierdie teken gaan verander, so ek gaan sê minus 316.000. En dit is ook om hulle vir my 'n negatieve bedrag gegee het van 476. Kom, ons gaan kyk van dit, maak doodseker, is dit wat in die chat staan. Daar is net een herinnering vir die onderwijsers om asseblief die register te voltooi. Ja, so, ja, daar is die bedragie, 276, dit is wat hulle vir my aangedui het. So, weer eens, baie dankie vir daardie en jou bydra. Ek gaan ons maar hier in die finale en die twee ook sit. En daar is klaar. So jy het gewerk met inligting wat jy al reeds meer kennis gemaak het in die vorige oefeningkie, om hierdie enetjie ook makkelijk te maak. Reg, volgende. Die volgende gedeelte, gaan ons gaan genoteer, ek het gesê, ek gaan nie alles doen nie, maar daar is toch sekere inligting wat ek wil hier ons moet deurgaan. Die vraag hier sê, bereken klaar daar gedoen as ek besig met oog, nou, ek het die verkeerde vraag as ek reg het. Kom ons kyk gauw hier, wat soek ons daar by vraag 4. Reg, ek het alles daar hier, as kyk gauw hier, vraag 4.3. Benko beperk. Reg, so jy kan sien hierdie vraag hier het verskillende gedeeltes. Jy word voorsien van inligting rakende Benko beperk vir die finansiële jaar geëindig 30 September 2020. Ek wil hê ons moet kyk na 4.3.1.
Van 2019 tot 2020 het die direkteure 'n doelbewuste besluit geneem om die beleid met betrekking tot die verdeling van wins in die vorm van dividende te verander. Verduidelik die verandering. Haal syfers of berekeninge aan om jou antwoord te onderstreep. So ons kyk geweer, hulle praat hier van 'n doelbewuste besluit om die betaling van dividende te verander. Dit is wat ek daar lees, né? Die verdeling van die wins in die vorm van dividende te verander. OK, vanaf 2019 tot 2020. So wat het ek hier? Hulle vra daar verduidelik die verandering en haal syfers of berekeninge aan om jou antwoord te ondersteun. Ek gaan nou kyk na watter inligting word vir my gegee. Wat het ek hier? Ek het verdienste per aandeel en ek het dividende per aandeel. Ek gaan dus dit gebruik. Daar het ons berekendes dividende uitbetalingskoers uitstekend. En dit word gereeld gevra, reg? So hoe doen ons dit? Ek kan of jou highlight wat jy moet gebruik is verdienste per aandeel en jy dividende per aandeel. Ek gee gou die leerders 'n kans om dit te kan doen. Reg, daar het ons antwoorde deurgekry uitstekend. Kom ons verduidelik gou vir die res van die leerders hoe ons by die 100% en die 55% uitkom. Reg. As jy kyk na 2019, daar's 2019. Van hierdie verdienste van 56 sent betaal hulle die volle 56 sent uit as jou dividend. Reg, so dis jou dividend uitbetalingskoers. So, wat ons doen daar om seker te maak niemand raak deur mekaar nie. Jou dividend 56. Reg? Oor jou verdienste, so dis die dividend en dis die verdienste per aandeel. En natuurlik gaan jy dit uitdruk as 'n persentasie. En dit is hoe die leerders die 100% kom. Dis 2019 sinne. Reg. As ons kyk na 2020 sinne. Hier is 2020. Dit is 60 sent verdienste waarvan 33 sent uitbetaal word. So, hoe gaan ek dit uitdruk as 'n persentasie? Ek gaan dus hier dit vir 2020 en ek sê 33 sent van die 60 sent word uitbetaal. Ek gaan hom uitdruk as 'n persentasie en dit is hoe hulle 55% kom. So dis die berekeningkies wat hulle gevra het, hè? Haal syfers of berekeninge aan om jou antwoord te ondersteun. Maar ons moet nog 'n verduidelikingkie gee. So wat is die verduideliking? Hulle vra daar van 2019, as ek die vragie weer lees daar. Van 2019 tot 2020 het die direkteure 'n doelbewuste besluit geneem om die beleid met betrekking tot die verdeling van winste in die vorm van dividende te verander. So hulle wil weet hoekom het hulle dit gedoen? Enigeen. Hoekom het hulle besluit om nie al hulle verdienste uit te betaal in 2020 soos hulle gedoen het in 2019 nie? 2019 betaal hulle slegs 55% van daardie verdienste uit as dividende. En ek sien daar kom 'n antwoord deur. Nou, hulle hou fondse terug vir uitbreiding uitsteken om bedrywighede te finansier. Nou, dis pragtig gesê, né? So, hulle het hier besluit om nie al hulle verdienste uit te betaal nie. Hulle het dus behoue inkomste, né? Geld wat hulle terughou vir verdere uitbreiding. En natuurlik hoe meer jy jou besigheid uitbrei, hoe meer winste word gemaak, wie word daardeur bevoordeel oor in die langtermyn die aandeelhouers, want hulle gaan groter winste kry en 'n groter gedeelte van daardie winste. So dit is hoe hierdie tipe vragies beantwoord moet word. Ek hoop die leerders is okay met daardie tipe enetjies. Kom ons kyk wat ons nog hier kan doen. As ek kyk na 4.3.2, dit is waar ons een van die verhoudingkies moet gebruik. So ek wil jy ons met na daai enetjie kyk dan. Hulle sê bereken die aandeelhouers belang
aan die einde van 2020 as die saldo van die lening aan die einde van 2020 680.000 is. Reg. So as ons praat van aandeelhouersbelang en ons praat van langtermyn lening, watter finansiële aanwyser verwys ons na? Wat dui dit vir ons aan? Watter finansiële aanwyser moet ons gebruik? Aandeelhouersbelang en dan die lening. Kom ons weer antwoordjies wat deurkom daar en dis uitstekend as ons so kry. Reg. OK. Ons wag vir nog antwoorde. Ek gaan weer sê, ons praat van aandeelhouersbelang en ons praat van lening. So hulle wil hê ek moet die aandeelhouersbelang kan bereken deur gebruik te maak van die lening wat gegee word. En dan kyk ook na die inligting wat vir my gegee word daar. Kyk na die verhoudings wat vir my gegee word hier. Watter van hierdie verteenwoordig dit? As ek my leningbedrag het en hulle vra vir my om my aandeelhouersbelang te kan bereken. Dis twee items wat vir my wat ek het daar, aandeelhouersbelang, lening. Skuldekwiteit, uitstekend. Reg, so daar het ons om, skuldekwiteit. So kom ons gaan kyk gauw. Hier is my skuldekwiteitsverhouding. Maar so sê daar, en ek kyk na die huidige jaar, dit is die 0.5, is tot 1. Reg, hoe gaan ons te werk? Nou weet julle wat gebruik moet word. En ons kyk gauw daar na so inligtingkie. As ek skuldekwiteit het, ek gaan dit weer eens vir jou neerskryf. So skuld, reg, dit wil sê my lening in verhouding tot my ekwiteit. Aandeelhouersekwiteit. OK. Hulle gee vir my my leningbedrag en hulle sê die lening is 680.000. Ek moet ekwiteit gaan bereken. As ek kyk na my oefeningkie hier, gee hulle vir my die finale antwoord van 0,5 is tot 1. So hier sê hulle vir my 0,5 is tot 1 is die finale antwoord. Hoe bereken ek hierdie ekwiteit, daardie aandeelhouersbelang wat hulle van my verwag? Ek gaan net vir jou 'n wenk gee. As ons oorkruis werk, dan maal ons gewoonlik. Maar ek werk hier nou oorkruis nie. Want ek het hierdie en ek het hierdie. Want, so dis die twee wat ons daar het. Ek sien Bishop Leif is ons besig. O, dat, iemand het sommer die finale antwoord gegee. 340.000. Ja, kom ons kyk of hulle reg is. Ek wag vir nog antwoorde. Dat jou ekwiteit moet meer wees as jou skuld. Mos logies, kyk net daar na jou verhouding, jou finale ene. Dis 0,5 is tot 1. So die 680.000 verteenwoordig daar die 0,5. Ons het verhelp so bykie, het lyk my die oogend het te lang geraak vir sommige. Sien as kassels vlij, ok, daar sien ek, hy kom dier as 1,360 uitsteken, so sê ge vir die leerders, dis die 680.000 van die lening, nou ga jy sê deel, jy sien as aan onder, dis wat ek genoem het daar, so deel dier die 0,5, geef vir my die 1,360.000.
10,000. En ek het vroeger gesê, 'n wenk, as ons oor kruiswerk, as ons so iets moes bereken het, dan sou het gemaal gewees het, maar dis nie wat ons soek nie, reg? Ek het daar die onderste eenetjie, so ek gaan natuurlik dit gebruik daar. Ok. Sal hom uit daar. Is daar enige verdere vraag oor hierdie? So jy moet kan jou verhoudings kan toepas. Reg? Nie net om het van die begin af te bereken nie, en ek wil hê julle moet eindelijk vir my hierdie gaan kyk of het uitwerk. As jy nou sê 680,000, deel deur die 1,360,000, kry jy die antwoord van 0,5. Reg? So deel deur 1,360 vir my, en ons kry beslis 0,5, reg? So net om seker te maak, ons is op die regte pad. Okay. Dan, volgende enetjie, voor ons na die volgende vraagie gaan. 4.3.3. Sal die aandeelhouers tevrede wees met die markprys van die aandele? Lewer kommentaar, haal 2 relevante finansiële aanwysers. Werklike syfers, verhoudings, persentasies en al neigings aan. En dan gee jy 'n addisionele opmerking om jou antwoord te ondersteun. So kyk ook na die punte toekenning, reg, is 5 punte. So hulle sê 2 finansiële aanwysers, wat beteken jy gaan 1 vir elke van jou finansiële aanwysers kry. Dan sê hulle jy moet syfers of verhoudings of persentasies aandui, so jy kry ook 'n punt vir daardie, so nou jy al klaar 4 punte in jou sak. Die additionele 5de punt is om jou additionele opmerking te gee. So dit is hoe jy gaan beantwoord. Nou, wanneer daar gevra word om kommentaar te lewer oor markwaarde, gaan jy altyd die volgende gebruik. Jy gaan kyk na die markprys natuurlik. Dit is belangrik. Ons gaan maak gou so. Daar is my markprys, jy moet gaan kommentaar lewer oor jou markprys, dan moet jy gaan kommentaar lewer oor die netto batewaarde per aandeel. Dis jou 2 finansiële aanwysers wat jy gaan gebruik vir my. En weer sê, sodra daar kommentaar gelewer word oor die markprys, en in hierdie geval, hier was daar gevra, as ek na die vraagie gaan daar, sal die aandeelhouers tevrede wees met die markprys van die aandele? Lewer kommentaar. Haal 2 relevante, as jy hulle vir ons, 2 relevante finansiële aanwysers aan. Dis die 2 wat ek nou net hier vir jou onderstreep het daar, of gehighlight het, die netto batewaarde per aandeel en die markprys per aandeel. Dan, omdat jy moet vergelyking skep, ne? So dit is waar jy jou 4 punte kry, met die syfers wat jy gaan aandui. En daarna gaan jy vir my 'n addisionele opmerking gee. So ek wil jy moet dit beantwoord, jou onderwysers kan vir my weer eens julle antwoorde deurstuur, voor ons met ons volgende vraagie gaan begin. So as jy kyk hier na die netto batewaarde, onthou hoeveel jy moet antwoord, dan kyk jy na die markprys per aandeel, maar dat is iets, ons sê, ja, die markprys is groter as die netto batewaarde, so ek soek 'n bietjie meer, so wat het hulle gevra, jy moet syfers aanhaal, reg? So wanneer jy hierdie antwoord, maak seker dat daar ook syfers aangedui word. As ek sou gesê het, en julle is reg om te sê die markprys is meer as die netto batewaarde, maar gee vir my hoeveel, reg? Sê vir my hoeveel, so dit, as dan nie syfers sê, gaan ek aanvaard, is jou 1 punt antwoordje wat jy vir my gee. So ek soek nog 'n paar leerders om my antwoorde te gee daar.
Nou dan sê dit is nou markprys. van 385 sent is groter as die netto batewaarde. Daar sê, so kan ons sien ons het ons noem die finansiële aanwyser en ons noem die bedrag of die syfer wat daar is. So dis uitstekend daardie, reg? Ek sien Rosendag gaan 'n ander manier vir my ook gee. So daar's verskillende maniere hoe jy kan kommentaar lewer oor hierdie oor. En dit is wat belangrik is. So die eerste punt om te sê ja, die markprys is groter as die netto batewaarde, dis reg. Wat beteken, jy kan 'n bietjie uitbreek om te sê die beleggers is nou dus bereid om ekstra te betaal. So die markprys is groter as wat die werklike waarde is van die aandeel en dis omdat die mense stel belang in dit, hulle is bereid om meer te betaal. Dan sê Rosendal die markprys verhoog vanaf 319 ek het 310 10 sent na 385 sent. Reg? Ek dink dat seker maar net 'n tikfoutjie daar, so daar is 'n enetjie. Ag, dit is 75 sent die verskil, dis reg so, dis ook 2 punte werd. Markprys verhoog vanaf tot dan die netto batewaarde het verhoog vanaf 315 sent, so dis hierdie enetjie weer daar, reg? 0,6 sent tot 334,7 sent. Daar het jy jou volgende 2 punte. So daar saam het jy volle 5 punte gekry, reg? Daar is 'n vraag na aandele in die maatskappy optimisme. Daar is daar 'n addisionele punt ook. So dit is hoe hierdie tipe vraag beantwoord moet word. Markprys altyd gaan kyk ook na die netto batewaarde. Kyk na die punte toekenning en kyk hoe baie of hoe min jy kan skryf daar, reg? Omdat jou spasie vir jou antwoorde is beperk. So hulle verwag nie, jy moet, en ek sê altyd vir die leerders, daar word jy verwag dat jy moet opstelle skryf in rekeningkunde nie. Wees tot die punt, maar maak seker, dit is sinvol wat jy skryf daar. Okay. So dit is al vir vraagie 4, of vir hierdie enetjie wat ek gaan doen. Ek gaan nie die rest van vraag 4 doen nie, dit is ietsie wat jy self kan deurgaan. Ek wil nou bietjie vraagstel 2 sinne gou doen vir my. So ons gaan een bykie kyk na versoening, maar, weer eens, ek gaan nie bankversoening saam met jou doen nie, of krediteren nie, ek wil by debiteer uitkom, so ek wil by 5.3 uitkom, asseblief. Echt, so as jy gauw vir my na 5.3 gaan kyk, wat er bladsy is dit, is bladsy 15. So as ons hier kyk, 5.3, Hallo handelaars, die debiteure ouderdomsontleding op 30 April 2023 word verskaf. Krediettermen is 30 dae. Leerders, wat precies is 'n debiteure ouderdomsontleding? Wat gee dit vir jou? Watter inligting verskaf dit vir jou? Hulle gee vir my die 30 dae as krediettermen. Nou, ek wil gou by jou weet, wat verstaan jy onder die debiteure ouderdomsontleding? En ek weet, ek krijg sommige tye baie, baie snaakse antwoorde omtrent te debiteure ouderdomsontleding. En ek wil dit eers herhaal nie, want dan ga julle verkeerde antwoorde weer deurgee. Ek sien Rosendal is besig om inligting te gee daar. Is eintlik 'n tipe van 'n kontrole materiaal. Ne? Dis maar wat versoenings of reconciliatie is. Dis 'n interne kontrole materiaal. My vraagie was, wat verstaan jy as iemand vir jou gaan vraag, wat is 'n debiteure ouderdomsontleding, hoe gaan jy verduidelik? Daar sien ek Rosendal sê, dit identifiseer uitstaande skuld van debiteure uitstekend. Dit identifiseer ook goeie betalers en kan hulle limiete verhoog. En, so jou debiteure ouderdomsontleding verskaf
waardevolle inligting aan die besigheid oor wie sy debiteure wat nie hulle skuld kan betaal nie, wie sy debiteure wat nie by hulle kredietlimiete kan hou nie, of by hulle krediterme kan hou nie, reg? So, dit is waarna ons soek. Nou, daar is drie probleme, en dan ook moontlikhede van onbetaalde skulde uitstekend moet jy bly. Dit is presies wat dit vir ons gee. Nou, dit is hoekom ons sê, dit is 'n kontrolemaatreël. Want as jy dit kan gebruik, dan kan jy vroegtydig sekere stappe neem om te verhoed dat die maatskappy in 'n finansiële moeilikheid kom, reg? Drie probleme wat ons kan identifiseer in 'n debiteure ouderdomsontleding. Ons kan identifiseer watter van die debiteure betaal nie hulle skuld binne die kredietterme nie, en normaalweg is die kredietterme vir debiteure 30 dae. So wie betaal nie binne daardie kredietterme van 30 dae nie? Wie van die debiteure gaan oor hulle kredietlimiet? Dit was die maksimum wat ons toegestaan het aan elk van daardie debiteure. Wie gaan oor daardie? Natuurlik is die besigheid ook skuldig aan nie effektiewe kontrole nie, want hulle is veronderstel om te weet wat is die kredietlimiet en te stop wanneer dit bereik word. Die derde ene, aan wie word daar goedere verkoop? Daardie debiteure wat nie hulle skuld kan betaal nie, word daar nog steeds goedere aan hulle verkoop. En dis die drie probleme wat ons gewoonlik daar kry. Reg? Net daardie drie. So jou vraag gaan gewoonlik rondom daardie. So kom ons kyk gou na hierdie. 5.3.1 sê, verduidelik hoe 'n debiteure ouderdomsontleding met interne kontrole oor debiteure kan help. Verskaf 2 punte. Ons het nou al reeds sy punte genoem. Roosendaal en Bishop Lewis het vir ons genoem. Reg? Dit gee, hulle sê dit identifiseer die uitstaande skuld van debiteure, so dit sê vir ons watter debiteure is agterstallig met hulle rekeninge, wie is goeie betalers en wie se limiete kan verhoog word, dit het ons ook deurgekry daar, en dan ook wie se skuld gaan moontlik as een inbar afgeskryf word. Okay? So dit is die type antwoorde wat ons daar soek vir 5.3.1. Ek vra die onderwysers moet gou net hulle leerders net help om net enige 2 punte daar te gee. Ek weet Roosendaal het al reeds dit aangedui, so ek is seker hulle leerders het dit ook, so ook Bishop Lewis. So ek gaan weer gou genoem. Hulle vra daar verduidelik hoe die debiteure ouderdomsontleding met interne kontrole oor debiteure kan help, sodat dit kan uitstaande skulde van debiteure kan identifiseer, in ander woorde, wie is die debiteure wat agterstallig is, wie is die debiteure wie se limiete verhoog kan word, wat goeie betalers is daar, en dan ook watter van die debiteure kan moontlik as oninbare skulde afgeskryf word. En natuurlik gebaseer op hierdie, watter stappe geneem moet word om die negatiewe effekte te kan uitskakel. Ek sien Roosendaal is ook besig weer om 'n bietjie antwoorde deur te gee. Ek dink die leerders is seker op dreef met daardie. Kom ons kyk na 5.3.2. Bereken die persentasie totale skuld wat die kredietterme oorskry. Kredietterme, ek het te veel gehighlight, die kredietterme is 30 dae. Kom ons gaan kyk gou. Hier is my debiteure ouderdomsontleding. So, kredietlimiet is die maksimum bedrag wat ons toestaan aan elke debiteur. Dit is daar enetjie. Die bedrag verskuldig is die totaal wat elk van die debiteure daai enetjie is, die totaal wat elk van daardie debiteure vir my skuld. Dan, wat was die huidige maand se verkope aan die debiteure? Wat die debiteure is agterstallig met hulle rekeninge. So daar is die 60 en 90 dae. So die vraagie was, bereken
die persentasie, en ek sien daar kom inligting deur, bereken die persentasie totale skuld wat die kredietterme oorskry. So enigiets na 30 dae, en daar het Roosendal het vir ons gegee ook daar, sowel as Bishop Blywers, hulle sê dis 30% en is uitstekend, en Roosendal het sommer vir ons die berekeningkie gedoen. So, vir die leders, 60 dae, daar 17,200 nog uitstaande. Vir die 90 dae, is dat 2,300 nog uitstaande. Weg? So, wat ons doen, ek gaan net weer oorskryf wat Roosendal nou net gedoen het daar, ons het ons 17,200, plus ons 2,300, geef vir ons die 19,500 in totaal wat achterstallig is, wat verby die 30 dae kredietlimiet is. So, ons vat dus daar die 19,500, ons deel dit deur daar die totale bedrag verskuldig, en natuurlijk uitgedruk as 'n persentasie, en dit is hoe hulle die 30% kry. So lees die vraagie, kyk wat verwag word. Ek kan additionele vraagie hier ingooi, byvoorbeeld, en ek kan vir jou vraag, ek gaan sien wat sê die vraagie volgende, ok, dan sê vir jou eindelijk, ons kan daar die gaan kyk. Verduidelik by 5.3.3, verduidelik een probleem met bedrag, met betrekking tot elk van die volgende debiteure. P. Naidoo en J. Baakie. So twee verskillende probleme. Jy kan nie dieselfde probleem vergeen nie, hoor. Verduidelik een probleem met bedrag, met betrekking tot elk van die volgende. So, kom ons gaan gou so maak, dat ek weet, ek moet praat oor plaaikies, net seker maak daar plaaikies in Naidoo. So daar is die twee. Kijk gauw vir my, ek het vir jou drie probleme genoem wat ons kan identificeer. Daar kom het vinnig deur. Bishop Blywers sê Naidoo oorskry sy kredietlimiet, en Roosendal sê precies dieselfde, en hulle noem die bedrag. En sien hoe belangrik bedrag is. Hulle het in hierdie geval gesê daar, en ek gaan hom weer vir jou wys, met bedrag. Reg? So om jou volle punte te kry, moet jy daarin noem. So daar is spot on, P. Naidoo, jy kan hier leders, kan sien die kredietlimiet was 15,000, maar hulle skuld alreeds 16,900, so hulle het oor hulle limiet van 15,000 gegaan. So dis die probleem. So P. Naidoo het sy limiet, kredietlimiet oorskry, en daar het Roosendal het ook vir ons gesê daar, van 15,000 het hulle met 1,900 rand oorgegaan. So daar is die ene keer daar. Bishop Blywers het gesê die limiet is 15,000 en die bedrag verskuldig is 16,900. Precies die selfde. Ek hoop die leerders kan sien, dat maak nie saak hoe jy die inligting gee nie. Jy noem die kernpunte, jy noem die limiet en jy noem dat hoeveel hy nou skuld. Dit sê vir ons dat die probleem hier is die kredietlimiet. So dit gaan vir jou twee punte vir P. Naidoo gee. Kom ons kyk na jou plaaikies. Wat sal ons sê by plaaikies? Plaaikies, Bishop Blywers sê, plaaikies hou nie binne kredietterme nie, sy skuld is 90 dae en uitstaande en kredietterme is 30 dae. Reg, so hier is plaaikies, ons kan duidelik sien, daar sy, reg, hy skuld, hy is oor sy termijn, sy kredietterme, in ander woorde, hy is achterstallig vir 60 dae, skuld hy 10,000 en vir 90 dae is hy achterstallig met 2,000. So dat is wat ons daar het, en dis die type vraag is wat gevraag kan word, reg? Ek dink nie, hier is een debiteur, ja, ons het nogal ene keer. As ek veel gevraag het, wat is die probleem met die daily? Ek weet, dis nie op die vraagstel. Wat is die probleem met die daily? Dat is eindelijk twee, jy kan nie kredietlimiet vir my gee, nie, maar nie te klaar genoem, so ek soek additioneel. Die daily, kom ons kyk gauw leerders, die daily sinne vir my, wat dink jy is die probleem daar? Dit gaan die laaste ene keer wees en dan gaan ons afsluit.
Ek soek eintlik die derde probleem. Ons het nou al klaar kredietlimiet, kredietterme. Soek nog die derde probleem. Dis hoekom ek vra vir die daily. En dan moet die onderwijsers vergeet om die terugvoeringsvorm in te vul nie, asseblief. As ook die register. Ons wacht nog net vir die laaste antwoordjie klaar te maak. Okay, kom ons sê gauw, daily oorskry sy kredietlimiet en hou nie by die kredietterme nie. Sy limiet is 18.000, maar die skuld 18.200, sy skuld is 60 daar uitstaande in die terme. Maar dit is reeds genoem by die ander ook. Ek soek iets wat nog nie genoem was by die ander. Dit is reg, maar ek soek een additionele eenetjie. Wat kan jy vir my nog sê van daily? Want dit is drie probleme. Die een was die kredietlimiet. Wat ons klaar na gekyk het, die kredietterme het ons klaar na gekyk, wat is die derde enige wat ek genoem het? Kyk gauw hier, kyk naar die 60 daar, hy skuld, hy is achterstallig vir hy, het vir my dit genoem, sien ek bishop Leibus, hy skuld is 60 daar uitstaande, maar kyk naar die huidige, ons verkoop nog steeds aan hom. So dit is die derde enige wat ek soek, die feit dat ons nog steeds aan hierdie debiteur verkoop, alhoewel hy nie sy skuld binnen die terme betaal. So, dis die drie type probleme wat ons kry by hierdie. Is daar enige iets anders van die leerderse kant af, of die onderwijsers, omtrent hierdie? Dit is al wat ons gaan doen vir die dag. Leerders, daar is 'n bankversoening in, wat jy moet deurgaan as 'n kredietversoening in, wat jy moet, 'n krediteure versoening in, wat jy moet doen. En dan moet nie vergeet jy, hoe meer jy oefen, hoe beter raak jy. Reg? Dit is wat belangrik is in hierdie geval.